is het vanavond die voorreg om, ek dink, van die groot goed wat ons altijd wel gedoen het, is een bietjie chat met Beer Adriaanse. Maar wat ons altijd ook voor die podcast doen is, ons gaan kyk bietjie wie is ons gas en wat is al buiten oor hom. En Beer, ons wonder, is jy een private type mens? Ek is een klein bietjie privaat, maar nie een podcast nie. Wat een goeie ding is, want ek meen, ons het toos ons navorsing gaan doen gesien op Wikipedia, natuurlijk die betrouwbaarste bron op die internet, dat onder die seksie wat sê personal life of persoonlijke leven, dat die enigste ding wat al was is Adriaanse woord in Johannesburg, en nie is dit waar. Dit is exactly. ek wonder soms, as het nie so lame was, sou het lekker wees as ons allemaal ons eie Wikipedia's kon verander, dat het tenminste akkuraat is. Ja, ja, ek sou net gehoop dat my persoonlijkheid nie was dat ek blij in Johannesburg. Ja, exactly, ja. So, persoonlijke leven, die full extent of van is dat Beer woon in Johannesburg, so vir die luisterers, dis ook die waar. Dis ook die waar. Ons sal nie vir hulle sê waar jy bly nie, want dit is natuurlijk baie privaat. Kaapstad. Om soos weg te val met dit, ons het actually toevallig hierdie week, of die naweek nou voor ons hierdie prep en hierdie onderhoud begin doen het, of die gesprek, of die keier eindelijk, het ons gesien, een van ons vorige gaste was op Slim van sy baas gewees, wat vir ons baie random was, toe ons nou sien aan hy is daar, op jou program. En ek dink ons om net weet, Slim van sy baas, dit is nou iets waarmee jy tans besig is. Ja, ons het daai al opgeneem een tydjie terug, ja. Maar dit is iets wat in die pandemie begin het, en ek het nog nooit so iets gedoen nie. Maar ek is mal oor algemene kennis, ek sien jy het al die boeken hier, so ek is mal oor geskiedenis vir al. En die show toe eventually klein bietjie meer begin gaan oor algemene kennis, en nou gaan het helemaal meer daar, en ek is, toe raak ek nog ons liever, ja. En wie was die creators? Hulle die show self. Hulle het jou genader. Ja, wie hulle het genader, en, my genader, en dit was letterlijk na die aanvankelijke lockdown en alles, so dit was amper die eerste en enigste paycheck van die jaar, ek soos, oké, cool, ja. Al die brood op die tafel. Ja, ons gaan nie nou movie skietie, kom ons dit gauw. Toe kom maar, gelukkig iets goed daarvan af. Ja, precies, ja. Ja, ek dink, die gaste kan obviously ook nou aflei en die wat bekend is met van jou werk, maar net hier dit kan me sien, jy het nogals baie hande in een groot verskynheid baas, jy is nogals kind of all over the place. In een goeie manier. Ja, in een goeie manier. Ja. En net om dit nou terug wat ons daarop van om net vir die gaste een bietjie achtergrond te gee oor obviously alles gaste, die mense met ons praat. Sal jy sê, as iets in jou vroege vormingsjare as kind wat jou specifiek gedruk het tot, ja, ek bedoel, jy het achtergrond muziek, media, film, alles, wat het die grootste rol gespeel in die tyd wat jy sou sê, wat jy eventueel uitgebring het tot waar jy nou is? Ek dink, al hierdie gogas byt mens op een baie jong ouderdom. So, met, om in een huis groot te word met muziek en boeken, was een van die groot goeders, so skryf, my ma is een skryver, my hele gesin is baie, baie lief vir muziek. So dit was die Beach Boys en die Beatles en Roy Orbison en al die goeders. En dan, so, dit is een interessante vraag, want ek dink soos meeste goeders is dit een klomp riviere wat invloei om dan nou so een dam te vorm. Die een ding was definitief ook om koshuis toe te gaan op hoërskool al. Dit het my, want jy word dan jou eie mens, jy moet jouself definieer, skielik, dit is in een klomp. Basis is jy in een dierentuin en jy moet besluit wat die dier jy is. Vooral as jy in een seenskool is, Ek is gelijk meneer om het haal. Ja. Was jylle in koshuis? Ek was in die koshuis. Ja, in gym. Ja, so jy weet. Ja. Dit maak baie. Dit was, Paul Russen was vir my een dieretuin 100%. In die beste manier ook, maar ook in een mal manier. En ook dan, skielik is jy tussen een klomp vreemde katte van verskillende plekke, wat my kamer, JC, wat hy was my kamer op school, hy speel bass van Mr. Cat and Jackal. Hy het bijvoorbeeld my Bob Dylan liefde grootliks beïnvloed, want hy het met die weird stuff gekom. Hy het met Blonde and Blonde gekom, en Everybody Must Get Stoned, en daar gedoen, hy het soos, okay, ek, is hierdie van die duivel af, wat? ek is al baie jonk. En, maar dan ook, een ding wat ek nie kan ontken, en ek dink, ek het dit al baie jare terug met julle vorige gast Willem Welsyn bespreek, was, ons generatie het die demokrasie net so gevang, dat die land het oopgegaan. So skielik was niks meer gesensor nie, skielik was MTV en VH1 nie so, en jy weet die Nude Girls het ontpop, so alle goed het gebeur in die tyd waar ek gegaan het, hoe ek het altyd gedink is ver weg, maar nou is het skielik hier, en dit beteken sêker ek kan ook, so vir myself wel aan
begeer. Partake. Ja, partake. En op een groot ouderdom om so, ek vind nie sê oorgestimuleerd te word, maar jy het die kapasiteit om, en jy is een tiener, jy kan jy is verskrikkelijk van een gestimuleerd word, en jy die kapasiteit om het te handle. Precies. So eindelijk net op die rechte tyd. En ek weet nie hoe julle is, maar vir my, my lewe werk in sulke in siklusse van absolute, ek wil nie sê verslaving nie, maar ek gaan totaal kliphard in een ding in verlang. Soos toe klein, soos voor muziek my gebuid het, was het bykie bodyboarding vir so'n jaar, ek was een akelige bodyboarder. Maar jy het bykie gaan prou? Ek het al die zigzag magazines gekoop, en ek het gedink, ek gaan prou gaan. En net voor dit was het wrestling, WWF, diep. Het was voor het WWE was. Ek was diep in dit. Het was een 2 jaar stretch daar, waar my kamer van vloer tot dak met wrestling posters was. Wel, jou veld daar en jy jouself tans verleen homself as jy nog ons goed daan toe. Jy sou nog ons die acting ja, acting, exactly. Goed kan, ja. Dis net sokkerspelers op beter act. Ja, was het moeilik om vrienden te maak in jou WWF stretch, of is het die type geval van een maaikie het net een keer kon keir en toe wou hy nooit weer? Maar gelukkig het ek 2 broers gehad, so ons is allemaal al drie even diep in die wrestling. Oefen maaikies ook. So precies, hulle het afgechop en die moves het ek op hulle uithaal. Ja, ek dat nou die ding, toe ons nou gepraat het ek nou die, ek krijg skal die flashes van ideas wat jy net selfs, of jy sê, Afrikaanse WWE, wat sal dit nie wees? Kijk, toen huge ouwens van, soos die Oosterland, wat... Ja, precies, dit sal precies dit wees. Met die acting wat net so lang hou, tot ja. Mense mekaar action begin slaan. Halftijd, Nirkele Brandtie en dan blitz. Yes, ons het nog als een groot amateur WWE scene in Suid-Afrika. My vriende het laas jaar of 2 jaar terug, een klomp van my skrywersvriende het gaan kyk by Grand West, en dan is het ouwens, wat sy naam is, soos The Shadow, en jy weet, baie meer diep as wat ek gedink het. Ja, en hulle het baie loyal following, soos jy sê, in die Oosrand, miskien bykie Brackenfell, en Ruiterwacht. Ek sal net so denk, dit sal nie kan werk, want het gaan nie soos 10 Afrikaanse ouwens met die selle persona wees. Wat is, precies, allemaal, ja. Allemaal is in die selle Afrikaanse dude. Allemaal is die jachter. Ja. Grootbot jachter of die rakwe billiekie. Ja. Ek denk, ons het nou so vinnig gevat aan die school en die koshuis en so aan, en jy wat nou sê dat jy so diep en lang in iets ingaan op 'n sekere fase. Wat sal jy sê was in daai tyd en daai hoërskooltyd ding wat jy die meeste gegryp het? Maar musiek gewees? Of? By verre musiek, ja. Ek het in graad 6 het my vriend vir my een type gegee waarop Nirvana se Nevermind was, en dit het alles verander. Dit is al, jy kan nie, dit voel soos die grootste cliché, maar die letterlijk die openingsakkoord van tang en tang, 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 was het tickets. Jy watershed moment gewees. Sal jy sê, dit is nou nog die grootste oomblik in jou lewe gewees, of? Nee, maar een paar groter wat gebeur. Dis een baie goeie vraag. Want jy sê dat het alles verander, ek weet, ja. Ek kon dat, spes nou soos logisch terug, en ek kon dat ook die oomblik is wat jy heel te man op. Maar dit is een baie goeie vraag, want ek denk ook, as jy dan denk, vreemd genoeg, jylle man is nou nog in jylle tonis, jylle sal het misschien achterkom, maar as jy jonk is, die goed wat jou tref jou hart, soos dit vat amper jou hele lewe oor, en ek denk hoe ouder jy raak, hoe meer kan jy so op dinge bykie in context sien, of jy kan gaan, jy kan nie goed en nie sleg vat, waar ek net gaan bang, maar ek sal sê, dit is waar het die aanvangspunt was, maar iets, een groter oomblik sal bijvoorbeeld wees, toe ek die band gejoin het, want dit het my hele lewe op een praktiese manier verander. Nirvana het my net gemaakt, dat ek in die aande in die bed le, en vir 3 ure lang die album op repeat luister, en lief raak vir alternatieve muziek. Ja, toe jy nou praat van die band gejoind, praat jy nou van Zingplot of My Pet Sock? Ek is baie beindruk en so. Het is, ek sê, ons doen ons law force. Dat was een deep dive. Ons het ook natuurlijk al bykie geluister na van die vorige onderhoude. En ek dink die een segment dat vir my uitgestaan het, is dat ons nie die My Pet Sock era kan skip. Nee, dit was ook lang, ek meen, My Pet Sock was helft in die lengte van Zingplot. Ek dink die 5 jaar gehad. Die groot probleem is ook dat hoe langer ons aangaan in tyd, is al hoe meer mense wat nie bewus is van My Pet Sock. Ons moet nie dat dit dood nie, ek dink ons moet seker maak dat... Kijk, jullie mag ook die begin wees van My Pet Sock se tweede... So ek bedoel, die matriek meisie wat nou die Massive Bear fan is, sy is, My Pet Sock, wat is dit? Ek kan nie veel verduidelik
Wat? Hoe diep op die dark web zij moet gaan om iets van ons te vinden. As daar maybe even iets is. Ja, zij moet like dieper als Jeffrey Epstein gaan om enige. Maar weet, dit is net zo vreemd dat jy laat sê, ek was gisteravond, het ek gebraai by my, ons ou leadsinger van Muppet Sock. En het was toevallig, hy was nou daar, dit was Liam, en JC wat bijspeel vir Mr. Cat and the Jackal, hy was ook daar. Hulle is iets zijn, brother. So hulle is, fantastisch. Ja, ons het daar die dag eerste keer vir hulle gekyk, en shout out vir hulle. Ja, ja. Toe jy gesê het, hierdie hou het jou aan alternatieve goed, hy het vir ons ook aan alternatieve goed gesê, nou die naweek. Dit was experience, dit was experience. Ek het so briefly vir hulle gespeel, en hulle het my aan baie dinge bekendgestel, wat ek nie voorheen gebeurd het bestaan nie. Ja, so shout out aan Mr. Cat. Shout out to Mr. Cat. Hulle is wat mens noem pioniers en frontiersmanne. Hulle is daar op die grens. Ja, ek dink tot de mate Suid-Afrika nog steeds nie reg vir wat hulle doen nie, maar nee. Ek is helemaal vir dit. Ek het 'n droom dat ek ryk genoeg is. Ag, ek kort seker nou nie so baie geld daarvoor. Ek kan net die regte projek kies. Ek wil 'n jog van Mr. Cat met een keer vir my net 'n akoestiek cover doen, behoorlik in sy home studio van Bruce Springsteen se Badlands. Maar net soos hy kan sing met net 'n gitaar akoestiek. Dis hy wat die lead speel en ook al die ander instrumente. Ja, kan die slide. Yes, kan die slide. Yes. Ja. Dat is dat al om daar. Kan dat ook Mr. Die Cat does Mr. The Boss. The yeah, Cat man. And the Boss. Ja, cat on the Boss. Okay. Kan nog dink. Ja, ons het tyd. Sê, ek het jou nou in die rede geval heel tom met Mr. Nee, Cat and the Jackal. Toet jy vertel van jy het gestrand gebraai saam met die lead. Nee, ek wou net sê, dit is een vreemde cirkel dat jy nou maar op het saak opbring, want nee, as ons het gisteraan daar gepraat, dit is so vergeten, maar dat zou ik eens... Want ek was daar op pad om te vraag, eers het jylle die instrument uitgerik? Ons het. My drankie staan op die oomblik in Liam's garage, en toe is dan gisteraan die bout, natuurlijk die bout wat ons vanmiddag het over maak, het ons eers 6 uur ingegooi, so... Een Afrikaanse traditie. Ja. Het is eers 11 uur geëet. Het is gaan nou braai. En toe besluit ons maar eens tijds een bykie jam, so toe... Nou staan my potte daar, en Liam bring sy gitaar, toe was het eindelijk moeilik. Ek het vandag vir Carla gesê, hoe ongelooflik het was om net weer op 'n sonoggend te jam terwyl die wind buite jy like skreeu. My Pet Sock nommers of alles as jy kan onthou. Nee, dit was meer nee, dit was nie My Pet Sock nommers, dit was free jams. Ek sal dit maar net ja, free jams. Ek wil nie die luisteraars hoop gee en maybe ergens 'n My Pet Sock nommertjie 'n EP kan drop op Apple Music of iets. Weet jy wat die hardste ding van My Pet Sock is? Dit was eintlik My Pet Rock, maar toe bestaan My Pet Rock klaar, want daar was dit so. Ja. Maar ek het ook soveel beter dan dat. Ek stem saam. Soveel angles wat jy daar, maar sal jy daar aangaan. Ek is ook blij, ons was eerst die Dropout Monks, maar dit is bietjie nabij aan die Lost Prophets, en ons allemaal weet, hulle is hard gecanceld. So ek is blij, dus Dropout Monks het ontwikkeld. Niemand sal My Pet Sock cancel, ek denk, jylle is... Behalve onszelf. Exactly. So, obviously die groot, of... keerpunt na school. Actually nee, ek gaan gauw terug aan na gedagte wat dit by my opgekom het. Die musiekgogga wat jy gesê het jy gebyt het spesifiek op hoërskool. Sou jy sê daar was ooit 'n tyd gewees waar jy oorweeg het om nie noodwendig in die kunste in te gaan soos waar, want jy's maar grootendeels vandag in so 'n veld waar jy beweeg. Was daar ooit 'n wêreld waarin beheer 'n dokter of 'n CEO of iets? Dis 'n baie interessante vraag. Ek het nog self nie eintlik daaraan gedink nie. Ek onthou dat ek toe ons natuurlik graad 11 met jy nou skielik besluit wat jy gaan doen. Ja. Toe was... Nee, weet altyd precies. Ja, jy weet altyd. Ja, dat is so verantwoordelik. Want dan, school is systeem van Afrika. Dank jy, ja. Het is een great ouderdom om belangrike levensbesluit te neem. Wie ook al dit uitgedink het. Maar, toe was ek sterk op pad. Ek het gedink Alaska, vispak, baie dollars maak en terugkom. Maar dit was altyd om dan iets met die kinders te doen. So, nee, ek denk... Ek het vir aandagtoetse gegaan in standaard 7 en toe die persoon van my maal gesê, hy sal goed doen iets in die kunste, en toe het my pa natuurlijk een hartinfal gekry. Wow, score vir aanlegtoets wat iets recht gekry, want normaalweg is het soos, hy sal een uitstekende neurosjaar gemaakt. En daardie was ek nie, behalwe nou van my Pet Sock, wat obviously was reusachtig, in allemaal sy leven daar. Waar is die tyd gehad vir aanlegtoets? Ja, ja. Dis in al die toer. Ja, die 9 gigs wat ons oor 5 jaar gespeel het. Heat right off the charts. Amazing. So, ek dink nie, ek het niks ooit werkelijk, daar was een tydperk wat ek op school koffiekroeg bygewoon en dan ga jy nou weer, dan raak jy weer obsessief daar en sê ek soos, afgesien moet ek 'n dominee word.
En, maar dat was baie kort. Dat was een kort tijdje. Het was ook moeilijk omdat ik verliefd was op een bijzien in de koffiekroeg. Niet eens weinig omdat ik verliefd was op de koffiekroeg. Ja, ja, die alternative motives kom altijd hier. Ja, ja, ja. Maar nee, dus ek het nog niet zo lang gedink, maar ik denk niet enig iets wat werkelijk ooit... Ja, dit was my altijd die... Dit is mijn gevoel alsof ik... Ek weet nie hoe jylle gevoel het nie, maar... Men spot altijd met ons malese generatie dat hulle kon kiezen hoe je dokter of procureur of je weet wat ook, of nie, as jy vrou is, as ek het resel word. Het voel my baie, dat my jare was het ook so. Ek het nie, dat was dus dokter of architect of ek weet nie. Ek denk vandagse mense is dat die eerste wat kan sê, dat is soos redig waar, soos baie soos duidelike ander velde, ja. Want jy kan beweeg. En soos ek, my wees het Afrika is nog bietjie taf, maar soos as jy nou vandag vir jou, as ek wil een YouTuber ook, as het ja. Soos, wel, maybe. Of een gamer. Of een gamer. En dan gaan meer geld maken als jij in maat saam. En dit is baie moeilijk en het gebeur, maar ja. Ek denk even met ons, ek was dit was tussen 10 en 11 jaar terug, was het nog baie dieselfde geweest. Ek wil ga op aanlegtoetsen en dan sê vir jou, ja, gaan er die top 5 opties en dan is maar een safe bet. Of soos in termen van, vir jou ook al die toetsen aan, dat is een safe bet om iemand te sê, jy gaat zwart bere. Ja, ek het lang met my ouders ook zelfs, ek het net wat gesê is, ek gaan nie vanaf toe, ze gaan nie, want ek weet dat hulle vir my gaan sê, en het gaan geen waarde toevoeg ja, tot enig iets van my nie, en ja, en dan doen jy nou maar wat jy moet doen, maar ek moet sê, dis vir my nogals uniek dat jy van soos een baie vroege ouderdom soos half gewete dat die kunst is probably die wereld vir jou, vooral nogals in een groot Afrikaanse school soos Paul Roos, is nogals, ja. Want ek kan nie sê dat dit iets is wat sterk aangemoedig was in die spasie waar ons beweeg het, en in jou tyd moest het surely nog erger gewees. Nee, ja, dit was nie, maar die een ding wat wel die tyd, en ek dink dit was soos wel een hangover van die 90's, was, daar was rarig baie bands, om elke hoek en draai. Nie net van goeie bands, maar dit was so, en dit was een baie duidelijke skeidslijn ook, is jy meer een bandmens of is jy meer een sportmens? So dit was so of jou keuses daar, en dan, ek dink, as jy muziek gekies het, dan vir baie van ons, al die Fokhoff ouwens ook, het jy begin in kerkband. En dan het jy nou maar so op jou pad gevind na iets anders toe. So dit was nie ongekend dat op bands was, dit was net die, dit was, Dit is maar nog niet geweest, baie dit was niet, dit het baie niet gevoel, alles, ja. Daar was ek het al baie, jy hoor ook gedink, daar was een gaping na die Akkadis, Karin Zoid, Geen Groenele, dus is so of een tydperk waar het so gevoel het, is niks nie, en toe skielik weer daar, en ons is lucky om daai tyd nou net te begin het, en die Fokhoff en die al die dinge, en toe Cora na MK, en dit gaan ons nou altyd so in branders, en dit voel ook nou, ons is nou, so of dit is, ja, dit is nou die stilte, hier kom nou weer een brander, ek sien uit om te sien wat het is, ek hoop nie, dit is dubstep weer nie, maar ek het een keer was genoeg om dier dit te leven, en dit was akelig. Ek denk die universe as een geheel, ja, die consensus bereik, dat dubstep nooit weer. Ek denk so, selfs Skrillex het besluit, ja. Even hy, soos, hier was shit. Objectievelik. Dit was toe ons hoorskoel was. Dit was toe ons hoorskoel was, soos vroeg, hoorskoel was, ja. Ek dink dit is al toe die wereld die identiteitskrisis gegaan. Dit is daar wat dinge begin skeef oor wat dinge nou nog so. Miskien moet ons een parallel trek tussen alle relevante probleme en daar sit ons vas. Ons deel nog steeds met die nuclear fallout. Ja, ek dink dit was die begin van die culture war. Dit het daar begin. En as almal genoeg mense hierdie share, dan sal dit dalk in filosofie geteach word in Stellenbosch. Precies, daar was een denkskool. Die dubstep wereld vergang is. Ons kinders wat gaan terugkom ons die ene dag en sê, ja, ons vandag van dubstep gegaan. Ja. En ons, soos, kan ek van dubstep met die wereld opgedong. Educational muziek klas, of wat ook al het nou mag wees. Maar in elk geval genoeg, dit was nou al klaar een minuut langer as wat ek gedink het ek oor dubstep gaan praat. Precies. Mens probeer het uitblok. Ja. So die, ons sal probably op enige minuut deel te kat van dubstep. Want soos hulle sê, enige publisiteit is genoeg. Ja. Moet nie vir dubstep enige sier stof geef. Ja. Die monster moet aanhou hiberneer asjeblief. In een totale teenpool van dubstep, ja. Ek dink dit is about so teenpools wat jy kan kom. Zinkplaat is natuurlijk die volgende soos massive stap gewees vir jou. Het dit al so gecoincide met Beer wat nou al universiteit en toe Zinkplaat? Of het jy, was het nog bykie voor het geweest? Ja, nog bykie voor het al, ja. Ek was op school, ek was graad 11, toe die CD begin die rondes doen in die koshuis, wat Bertie en Masson opgeneem het. Wat was al so op? Dit was Blikkie Door Blues en Jan Papier. So dit was solid en net soos
een EP. Ja, ja. Dit is een verschrikkelijke story, want het is lang genoeg om een EP te wees. Ja, ja. Ons het altijd klaar over corruptie met ons politieke leiders. Bertie het sy eie songwriting competitie gewen om haar geld te wen om die EP te record. Die competitie sy naam is Rock'n'Roll Janny. Was hy die judge ook? Hy was daarom nie die judge. Ek denk Jackie Lowe was die judge, maar dat sê ek maar ook. Nee, dankie sê aan Jackie Lowe. Ja, Jackie het een reese rol gespeel. Dat zijn plot kan bestaan, Jackie Lowe. Ja, en ek was daar tijd in my diepste punk fase. Ek het gegradueer van Offspring en Green Day na Rancid en NoFX en nog dieper. En het nog was die punk ethos aanvaar van doen het jezelf en je weet, fok alles en moet laat mense weer sê wat om te doen nie. En jaag die waarheid. En die vreemde ding was, stylgewijs, genregewijs, was die twee liedjes glad die my te bewaar nie. Ja. Maar het is my waar geklink. Ek het gegaan, hierdie ou sing oor iets wat ek ken, nie oor iets wat ek probeer cool laat klink nie. Hy sing oor die plaaslewe en oor die platteland. En het onmiddellik iets in my geroer, en ek het so Bertie geken, maar nie goed genoeg nie. Maar van toe af het ons maar net so vanself bietjie opgedring. Ek en Jace het van gaan sê, as hy ooit een bysit in een drama nodig het, ons is beskikbaar. Want ons band daait uit Boot the Cat, het ongelukkig net een gig in Wellington gespeel, in een garage, waar iemand met een baseball bat die partijke uit mekaar het kom ruk het. So, ja, that was going nowhere very slowly. Is dit wel van Mr. Cat and the Jackal af? Nou dat jy het noem, sien, jy het trek parallelle wat ek nog jy het. Wie se Pizzagate conspiracy aan die gang? Maar ek denk, meeste Afrikaners kan nie bijhou met wie se band was en wie van waar. Ja, dat is een groot. Ek sien daar ook wel een verzinkplot wat net een van die meer eenvoudige. Ja, ons het nie te veel uitgeruil nie. Ja, die se vier lede en. Ja. Maar soos jy nou gesê, die CD die rond is begin doen met die school en Bert het die geld gebruik van sy competitie om hierdie CD te skryf om op te neem ja. En hulle het toe seker op een stadium universiteit toe gegaan. Dis die ding, hulle gaan en jy bly achter, ja. En ek neem aan My Pet Sock was het een uitstekende 3 gigs daai jaar gehad. So hy was in half a silent slumber, maar hy was nie dood nie. Ja, My Pet Sock, dit was een baie moeilike era in my leven. Dis al, ek neem aan dis die tyd waar, jy weet, waar Blink-182 vir hulle vorige drummer gefired en vertrouwens gekry. Dit was al vir reverse daarvan, want ek moes vir My Pet Sock gaan, ons is in plaat, kicking off, I'm moving. Report my, I'm moving. En gelukkig toe raak, ek en Liam gaan toe al by Helderberg, die toe bly ons vriende, maar My Pet Sock was toe nie meer nie. Hoewel Liam het toe baie, My Pet Sock se lead singer was toe basis vir baie lang een van ons, ek sal nie sê roadie nie, hy was net so af een mascot, hy het net saam met ons getoer, baie keer ook op die stage geklim, saam met ons gespeel. Maar ja, hulle gaan toe universiteit toe en toe is ek nog op school, wat dinge bietjie moeilik gemaakt het. Maar ek het altijd so'n melksnorretjie gehad, so ek kon daarom inkom by die clubs en die pubs om te speel. Welkom by Paulus. Ja, precies, ja. Ek het altijd so'n eie blinkend baard gehad, dus net onder. Dit het net hier gegroeid, maar dit was genoeg dat ek as skil verbaans het, so gewijs het, bietjie ken in die lucht. Maar seker as Bertie jou net so gegryp het en ingekust, ja, daar is het net soos hulle sy nie gewaar het. Wel, Tollies was daai tyd, al het Bohemia daai plekke was eenvoudig nie veel gepla oor underage drinking nie. 16 en op. Ja, precies, 16 en op. As jy vir kans kon praat en jy geld gehad het, dan was jy in. Ja. en soos moest hulle vir jou formal proposal maak om die band te join, of het jy hulle gesmeek? Nee, hulle het geen my kans. Hulle het, ek het net een keer gaan aanbied. Ek meen, een man het respect as hy in My Pet Sock is. Ja, ek bedoel, ja. Self respect is. En jy wil ook in My Pet Sock moet uitvind dat jy precies, rondvry. So ek gaan nou nie te veel, jy weet, dinge op die marktplein verkoop nie. Maar, nee, hulle het eindelijk een drama toe nou nodig gehad. Hulle het een show gekry by Tollies. En toe, het, hulle het by een van die Wingerdstokfeest met Gean Groen se drama gespeel, maar hy kon toe nou nie weer nie, en toe in die tyd het hulle toe nou verbuitel ontmoet en hy onthou toe dat ek het destijds gaan aandring. Maar ek onthou nog baie goed hoe ek by die koshuis was op 'n vrydag en mense het net my, hulle toe nou uit die skool uit, die mense het my gaan Bertie soek jou, hy soos Bertie Kutsie, ek het baie lang met hom gepraat,
Hy sê, ja, hy loop hier rond by die kos, hy is die student. Voor die tyd van selfoon. Ja, ja. Nou dat allemaal wonder, soos, hoe dinge gewerk voor selfoon? Yes. Dit was letterlijk het gewis Bertie Soekie. Bertie Soekie, hy loop soos een maniak rond by een hoofdkwam. En dit was toen nou vir die, hy het gigs gekry, en ek denk ons is een van die bands wat ook belachelijk genoeg was, want ek dink ons het ons CD record amper voor ons enige gigs gespeel. Confidence het hoog. Confidence het, dis die wonderlijke ding van Bertie, van niks is onmoontlik vir my. Mens kan het sien hoe hy nou ook sy boerderij bestuur is. Ek het nou maar net ingeklim op het, ek sê so, ja, ek kom met die Muppet Sock pedigree, so, obviously gaan alles te vinnig wees, want ons is een punk band, en hulle moes gereeld vir my sê, aandrem net so bietjie, vir al arme Beitel, want Beitel was eindelijk die one man rhythm section, vir die eerste 2 jaar, want hulle moes my net terughou. maar dit het daarom oorgebloei in liekies soos Vaas Rian en soke goed het bietjie punk gegaan. Ek wou nou net vir daai skree natuurlijk jou invloed. So hard. En dis 'n banger, so ek dink almal waardeer dit. Is maar nog lekker om dit kliphard in 'n kaart te luister. Ja. kom ons gaan gou 'n bietjie, jy het nou vinnig aan geraak, maar ons is nou 'n bietjie tegnies net vinnig raak oor julle musiek. Dit is nogals baie interessant. En ek dink vir die luisteraars met musiek agtergrond, ek dink op die oog af sal julle musiek as eintlik baie eenvoudig voorkom, maar die oomblik as jy dieper in dit ingaan, en ek dink vooral van die latere albums, en jy gaan stel bietjie ondersoek, en dan sien mens actually dat dit is baie meer musikaal net, en meer kompleks as wat jy dink het is. Nee, vergeet van lirieke, net die musiek self. Sorry, die episode oor die lirieke. En ek denk, jy het bietjie half explore met gitaar, ander vir jouself en so, en natuurlijk, mens drift na die geval van jy meer baie hou, en zingplate skryf ons al, en toet jy ook half by die muur uitgekom en soos, jy daar is eigenlijk baie van die goed wat jy makkelijk kan aan hierdie, want het van het is als bykie, wat dit is bykie, met die day job jy het, ja, en as jy nie daar my pet sock talent het, ja, om het werk hier, maar ja, sorry, so, was het vir jou opvallend gewees, toe jy nou soos in het inkom, soos die band join, en jy sien nou bykie meer, wat al vloei in die muziek, en wat die achtergrond is, en hoe als werk, soos het jy al ingepreed, soos, yes, dit is actually meer impressive as wat ek gedink het is, of was het al vanaf aan die begin nog baie rou, en jy... Ja, ek dink dit was aanvankelijk rou, maar dit was meer singer-songwriter stuff, dit was Bob Dylan type, ek dink Bertie was daardie tijd ook redelijk deur Geen Groene of Jackie Lou beïnvloed, en het was, jy weet, 3 akkoorde, dit was altyd die... Soos die song sê. Ja, soos die song sê. Hy het daarom erken. 3 akkoorde en batterijs hierbeer. Ja. Maar dis al vreemde ding van, en ek sê nie, het is vir amal sê nie, maar omdat het op my oore geklink het soos iets wat waar is, as jy met so iets begin, as jy sneeuwbal begin rol met iets wat waar voel, dan kan jy redelijk rol aan het. En ek dink, wat, ons het altyd gespot, want met latere, soos hoe meer ons onself begin uitleef het, het ons allemaal ook, die ander 3 van ons style ook, soof aan 30 begin, jy het bykie vir hom gesê, ek maar kom ons probeer hierdie, en hy was tot sy krediet, was hy altyd oop vir dit. En jy weet dan, voor jy oor uitveer, het buitel jazz chords, wat ons nog nooit in ons leven geken het nie, ek denk nie, as Basson, wat, jy weet, hy kan gitaar speel, dan kom hy met sikker goed aan, want ek weet nie wat sy vingers doen nie, maar dan gaan ons so, dit klink helemaal anders, en ek denk, dit was weer sy Radiohead en Red Hot Chili Peppers liefde, wat dit ingebring het. So ek, wat vir my, wat ek love van wat ons gehad het was, dat iets so rou kan begin, soos Blikketaar Blues of Jaar en Papier, en dan eindig jy met iets soos Skiete Richting, wat nie sin maak, amper nie, wat net vir my sê, of het goed is of nie, het niks al met dit doen nie, maar daar al verandering was, yes. Was vir my belangrijk, want ek raak moer van het verveeld, dis die ADHD wat inskom, maar die band het nie tyd gegeen nie, want allemaal was die hele tyd aan die, en ook, wat ook dan vir my echt gevoel het was, of hierdie nou mense gaan vervreem of nie, want ek dink iets soos Skiete Richting was nie een banger nie, baie mense had die fase van ons, maar dit vir ons reg gevoel, so ek hou van dit was nie om, ons bly nie net by die klank om dit werk vir mense nie. Yes. Ons het nou vroeger, voordat ons begin opneem het, die so gepraat oor Coldplay, en jy weet, bands wat miskien een bietjie baie te veel verander het na ons smaak,
nadat hulle begin het met prachtige liedjes soos Jelle of wat ook al. En dis nou weer hulle keuse om daar kant toe te gaan. Maar dit voel vir my hulle het moontlik 'n klein bietjie meer die in die mode probeer bly. Ja. Met hulle style. Dis wat ons ook nog ons agter het. Ja. Ek dink ons het al baie daar gepraat en ek het nou net weer dit besef, is dat ons is altyd spyt dat ons nie op universiteit was toe Zinkplaat in full force was, dat ons kon al die live shows kyk en so nie. Maar ek het nou net besef die voordeel wat ons ook het, is ons kon julle discography in sy entirety van begin tot einde luister. Waar as baie keer as jy saam met 'n band groot word, nou jy sê nou maar van wat hulle aan die begin doen. Precies. En as hulle verander, voel jy nie meer in het nie, maar met julle kon ons half retro in retrospekulasie terugkyk. Bietjie opinies, maar ek vat dit. Ek love it. Dis nie 'n dad joke, man. Nee, baie droog. Kon ons terugkyk en soos probeer imagine die journey wat julle was. Yes. En ek dink die core van waar daar was is dat wat ons kon agterkom met julle is dat omdat julle seker op 'n stadium gekom het dat julle besef het julle gaan nie hierdie as 'n lewenswendig doen nie en iemand wil gaan boer en iemand swat hierdie en bason wil aan 'n musiek maak. En het vir ons nooit gevoel met julle discography asof elke album nie eg was wat julle wou doen op daai stadium nie. Dit ek dink en dis die grootste kompliment wat mens so enige musikant kan gee is dat dis een van die min bands dat ons die discography kon vat en sê elke album voel soos dis wat hulle op daai tyd wou uitsit. Dis 'n eersens dankie dat jy sê dis 'n baie mooi ding om te sê. Dis hoekom ek persoonlik hoekom Zinkplaat een van my gunsteling bands is spesifiek daai rede. Ja. Maar toe jy nou begin praat toe klik ek skielik, want ons het ook nou net gepraat voordat ons begin opneem het oor Bob Dylan se Crossroads boek wat hy geskryf het. En Bertie veral, en ek was dalk 'n kort kopie agter hom, ek dink die buitel was ooit so mal oor Bob Dylan nie, maar Bob het homself reinvent met die amper elke, nou nog, ek dink hy is steeds bezig daarmee. En ons het definitief nooit daar gepraat nie, maar ek dink, as jy self jou koers volg, dan gaan jy met al die invloede. Dis soos ons, bijvoorbeeld ons derde album, Muziek uit die Geraas, was 100% ons periode van ons vrienden begin doodgaan. Soos, daar was baie ongelukke en mense wat sterf en close vrienden wat doodgaan. En ons het, dit was 'n donkerige periode, maar muzikaal was het vir ons een baie ryk periode. Ons het gegaan, hierdie klink glad nie soos Miskryer nie, maar dit voel soos ons. En dit was ook die eerste keer waar ons, die ander drie van ons, een klein bietjie meer saam met Bertie begin componeer het. En aan die lirieke kant. So, dis hy moeilike ding van, ek haat iemand wat net hulle self, soos, dis nou, ons praat nou in Coldplay, want Coldplay skielik met die gekleurde jakkies uitgekom het, was ek soos, dit voel soos een foefie, waar ek voel as een band net oopblij vir wat op daai oomblik in hulle leven aangaan, dan gaan daai goed in jou inspoel, en as jy het kan hou, en dan weer kan, jy weet, uitspoeg op 'n mikrofoon, dan gaan het iets wees wat uit jou oerkoek uitkom, en nie net wenig wat in die wereld daarbij te aangaan nie. Ja, ek dink daar is ook, daar raak jy dan by laatste, die daar raak jy een belangrike punt aan, is om die muziek uit te bring wat jy wil maak en nie noodwendig te gaan kyk wat wil die mense hoor. En ek dink vooral in die Suid-Afrikaanse muziekbedrijf kan dit soos makkelike struk wees om in te trap eindelijk, want het is al soos, dit voel amper soos die red reis om het te maak in 'n manier, want ons het so, ons mark is eindelijk maar so klein en in daai tyd sê ons al so groot oor aanbod van muziek en bands en mense wat al probeer het al voor. En as jy dink, dit was ook aan wat die backtrack maak daai tyd was. Yes, nog, dit het nou so klein bykie die kaf was geskui van die maar genade, daar was, as jy by Kunstefees ingeruid, was al 1 miljoen plakate van, en dan was al 1 miljoen, dit gevoel is 1 miljoen backtrack kunstenaars wat allemaal op elke hoek sing. Dank vader, jylle was nooit beïnvloed. Genade, nee, dit was ons vijand, daai tyd was dit nog ons baie duidelijke vijand geweest. Ja, om terug te kom nou weer by by daai begin deel. Soos die eerste show en so. Ja, ek bedoel, en ook net, ek bedoel, jy in, wat nou drum vir Zinkplaat en Tollies, as, wat was jy daai dit matriek gewees? 17, ja, 17. Hoe was dit? Hoe was het om op, soos in school te wees, maar allemaal weet jy jam vir die band, wat optrede instelling ons van allemaal jou kan sien? Dit was eerstens, dit was my tweede keer in Tollies, want die eerste keer was 1 jaar voordat ek 16 was, het ons daar gaan drink, daar was 'n brandewijn special vir R20 vir 2, dubbel brandewijn special, en toe bliksem die baans van my vriend. So ek was bang vir Tollies, so om terug te gaan was ek so
klein bietjie versigtig. Jy hare verander voor die terug. Nee, maar hare is afgeskeer. Ek kon nie eens nie. Nice. Was my so matriek het afskeer. Maar dit was, wat lekker was vir my as 'n kind daai tyd, want ek was 100% so of die kind, is, ek het so of verwag, ek gaan nou aankom en het gaan, jy weet, soos een van my petsakse house parties in Durban wil wees, waar daar 3 mense is. Die staf en tollies in, maar nou meanwhile het Bertie bemark op die campus, asof dit die, jy weet, die second coming is. So jy stap al in en die plek is klaar packed en niemand het ons al ooit gehoor nie. En ek, dis net Bertie wat mense forceer het om te kom. Maar die album is record en red op die koop, so die show, as die show die nou afpop hier. En dan sit soos, en nou het ons ook net soos 8 liedjies, so ons het elke liedjie dink ek 3 keer gespeel en dan soos 10 covers. Ek dink ons het 2 keer Sweet Home Alabama gesing en 3 Creedence Clearwater, en weer eens dan freestyle jy ook helemaal net so af. Maar nee, dit is my insane, dit was 'n lang verhoog, onthou ek, ons kon nie, die drummer, ek kon nie achter hulle sit nie, ek was langs, so was ek, ja, dit was Beitel, en dan ek, in 'n rij, en dan Basson, en dan Bertie, so ek was langs Basson se amp, wat 'n absolute fokop was, want hy het so groot marsje gehad, julle luister nou die mense by die huis, maar die, dit is so lang soos ek hierdie amp gewees, dit is, ja, dit is waarmee Brian May gespeel het by Wembley, en hy had een full blast gesit, so dat was verkrikkelijk. Sy kon leven die rinne. Ja, nee, hy kon eerst met symbols word. Ja, exactly. Ja. Maar dit was insane vir my, om dit te voel, dat, en ek denk, dat, ook, wat, dit was die eerste gevoel wat ek gekry het, omdat die eerste 2 liedjes, daarom nou al so 'n jaar of wat, bietjie geheim, circulated, ja. Het mense saamgesing. Want kyk, so groot soos my op het saak was, niemand het ooit saamgesing, as ons bangers uitgerol het. En dit, was een bietjie van het drama vir my, vooral as een lightie om te gaan, wow, hierdie mense ken actually dit light, en dan, jy weet, jy sit so al achter die potte, en jy sien mense sy gesigte, terwyl hulle iets sing, wat dit lyk amper asof hulle iets beteken, en sy soos, hoe is dit moontlik, want dit, ek weet nog nie wat dit vir my beteken, nie, maar hierdie mense sing volle bors, en doen dit nog als iets, en dan raak jy nog als lief af. Ek kan dit net imagine, dit moet, ek dink 2 weke later weer daar gaan speel, en wat my brein toe gebruik, ek weet nie of ek al hier story vertel nie, maar is, toe ek weer sien, is Skalk Burger in die gehoor, bezig om een Black Label Coat in sy skoen te gooi, en het uit sy skoen uit te drink. Soos het Skalk Burger die rugby speler. Die rugby speler. En hy daai avond het WP, die Stormers het game gewend, so hy het deurgeraai. Ek dink hy deurgeraai by Tollies te kom sy. Nee, so nie. En hy is professioneel rugby speler, hy kyk na sy lichaam, hy het gekom vir die muziek. Ek hoor jy. Maar die eerste show word gespeel, en obviously op daai tyd, jy het vir Bertie en Mason probably geken. Ja. Nie, jy sê nou maar so goed nie. Maar jy het geweet, van mekaar, ja, so, met is seker ver om te sê, jy was jy op daai stadium soos vriende nie? Nee. Toe jy afkom van die stage, was daar, hoe was die feeling van dit, en ook wanneer jy gevoel, jy begin nou actually vriende word met die, want ek neem aan, jy is allemaal baie uiteenlopend. Wanneer jy afgevoel, hierdie is soos jou, jy is nou soos een band, jy is pelle, en jy sal hierdie ding aanpak saam en so. Die shows was belangrik om te gaan, ons het iets beet, so dit was klaar, dit was een belangrike ding, maar ek denk rarig eerst daar het begin as jy begin toer, en liewe donder ons het getoer, ons het nimmer eindigend getoer, ek het so baie klas gemis, Bertie het sy kursus gesleep, buitelse palen was die moeren vir ons, want hulle het net soos, hoe baie klas kan jy nou mis as jy recht studeer, maar daar, want dan rij jy, jy weet, ons het soms dan rij jy vir 1 aand Springbok toe, speel een show en rij terug. En sê soos, daar is baie uur op die pad, dat jy nou maar net stront praat. Solid 8 uur is rij. En weer eens, dit was voor die jare van MP4, jy het nog series geluister, en dan, jy kan net die series hoeveel keer luister, ek ben, ons het die Tom Petty album in sy moering geluister, en die Chili Peppers en so aan. Maar daar het begin, ons is uit die loop, ons is nou nog, as ons WhatsApp groepie aan die brand steek, as het weer begin chat, en gaan wanne, sien ons mekaar in September, dan besef mens, ons leven ook helemaal uit en loop in die leven. Ja, heel toe. En dit was my altyd die vreemde ding, van my jare as toe jonger was, en kyk jy, en gaan jy soos, okay, so, Nirvana, afgesien van Kurt Cobain's drug habit, het gelijk asof hulle redelijk tight was, Kurt Cobain en Dave Grohl, daarom saam geblei, Smashing Pumpkins, het mekaar gehaat, maar amazing muziek gemaakt. En dan ons vriend bands, ons het nou vroeger ook bietjie gepraat oor die helde, dus al met ons baie gejammed, hulle was ook baie uit en loop in die groep, as jy nou dink, Paul en Davy en Fred en André en Dries. Maar ek dink
so dit ons het moontlik vroeër uitmekaar het kon sou uitmekaar het gedryf het, maar ek dink daai toere het ons naby mekaar gehou om te gaan keep going. En soos ja, dit, ons sal probably later bietjie raak aan weet paar toer stories, maar wat my nou nog ons byval is hoe van daar af, wat was toe al die tweede evolusie van Zinkplaat geweest? Soos daarin toe het julle soos toe dit nou soos ek shit ons nou band. En nou beweeg ons ergens in en op jou tweede album kom jy al klaar 'n bietjie gesien het obviously die eerste album wat al soos dit was daai heavy blast vibes en so aan het was dit was special geweest, maar toe jy al klaar so stadig was seker 'n bietjie begin pivot. Ons songs soos Middernag en Dorpsraad heeltemal anders as enigiets op die eerste album. Ja, soos hoe die kreatiewe insette toegelyk. Was dit nog steeds half maar meestal Bertie wat voorvat of het, is dit toe julle stadig maar seker bietjie begin almal? Ja, ek dink wat gebeur het ook daai tyd was dat met 'n paar van die liedjies wat was semi reeds geskryf, hulle het net nie op Karopozing gekom nie. So ek dink Elvis was 'n acoustic ballad. Tot ek my hande opgekry het met die punk dromme, maar joh, dan maar dit was eintlik Bertie se idee om 'n bietjie te double down, maar miskien was ons in. Maar ek dink wel wat gebeur het was, weer eens met die toerdery, ons het regtig so baie gespeel dat, toe ons weer terug in atelier toe kan ek actually op een click track speel, wat ek nie kon, ek kon nie ritme hou, voor ek dink nou nog ek kan nie, maar ek swel maar so met die muziek en demp weer met die muziek, maar so daar was net een vlakkie op, en ek kon duid, dit was, soos een van die trotse oomblikke van my lewe is toe Jurgen, die ouwe Sunset Studios ran, en die engineer was, en hy het alles albums produce, hy het so op bestaan gekyk, toe ons miskerrie kon gaan, is my hele manne jamme lekker, nou, dit is ook omdat hy so sleg was op Europoise, en ons was rarig, baie rastie, dit was rou, dit was baie rou, dit beskryf altyd, dus dan, mense sien het as, dit is deel van jou groei fase, precies, en jy kan dit dink om van my het saak of jy handrem te trek, en een brood te gooi, om skielik plaasgeraas te maak, was gegroot, en Basson was so af in een semi-metal band vooraan, Buitel was in een band op Bloem in die naam Springcan, wat ek nou nog gebaat het, muziek hulle gemaakt het. Bloem is nie als het er al. Ja, het is enig, exactly. Maar so, ja, en dan, ek denk ook, mens kan, met miskrijg wat mens kan sien daar, soos net die tracklist, is so lang, want ek denk, dit het gevloeid uit, like, soos, Basson kom met Middernacht in Dorpster, en ging so, wat hel is dit, ek soos Valiant Squad meets Jazz of iets, en, okay, koos kreeg by die Arons op saxofoon, en gooi die poorte oop, maar, mens kan sien, ons wou nie eerst daar snipper nie, ek ben daar so 2 of 3 liedjes wat nie op die album gekom het ooit nie, en, is daar goed iwers die koor is, of nie? Nee, as het hulle, ek kan die liners actually ondou nie, maar ek ben, die verre Brandewijn Bokkie, ook tot al gemaak het, ons wees vir jou, ons vir alles, ons vir alles vir mense gewees het, die onderrok hang uit. Die embarrassing ding, wel, nie embarrassing, maar ons het al hier gepraat op die podcast. Ons het met Willem gesê dat, ons het soos op een stadium gekom, dat ons het ook eindelijk redelijk laat, eers al julle goed begin luister op universiteit, amper. En toe is op een stadium gekom, dat ons nou, eers die boys is dier die albums, die albums is nou plat. Maar dit is nooit plat, he, maar dit is meer een geval van, jy wens al was dit nog iets. Ja, net iets. En toe is die story vertel, ek het een keer gerei, en toe het die miskere album klaargemaak, en dit was al lang, sedent trek. Ja. Toe begin hy ding, en toe ek oplink met al die boys, ek soos, boys, dat is iets, dat is een huge gem. Dit was, hy nog was, dit was een van die beste satirische geskryfde blues en min mense liedjies ooit op hierdie serie. Heinrich, ek waardeer dat jy dit weer is satire, want ek dink baie mense daai opreg gevat, net soos hulle Karopoos en opreg gevat en gegaan het, ons moet net sy boys. Maar die snaakse ding daarvan is, Miskryer moes eintlik die secret track gewees het, want dis klaar, dis een free jam, en ons het het laat aangedoen met baie rooiwijn, ons en Jurgen was allemaal redelijk gesuis. Het is actually een wat ons altijd gewoon het, waar was julle toe julle die Miskryer O&B gedoen het, julle nou vir ons beantwoord, want ja, rooiwijn, baie rooiwijn. So is dit die 11 uur die oggend, ek kom net in studio en is daar kort. Nee, dat was laat aan. Ek gaan met jou eerlijk wees, ek het altyd geweet van julle muziek, sê nou maar, toe ek nou matriek was, begin eers al so aan, allemaal keer maar die classics in plaas songs en so aan, en Pieke op die Maan, al die nummers en so aan, maar toe ergens
in my later universiteit, derde, vierde of so, toe het een vriendin van my actually vir my Stellum of Wolf gespeel. En toe is ek soos, banger, ek het nie... Rarig, wow, dis... En toe is ek soos, nee, maar wacht, ek dink hierdie verdien nou weer heronderzoek instel. Okay. Toe het ek, Kreid, ons nou net ook al gepraat, Apple Music was toe in volle vaart vis, dus die discography download. En toe gaan ek so deel een vir een en al, en toe het ek nou soos generally in het inbegin. Toe is ek soos, okay, wow, hier is iets anders. Maar toe kom ek uit by wiskunde gaan ek is soos, daar wat jy soos shuffle, ek soos, wat is hier dit? Ek soos, okay, I'll revisit this, I'm not ready yet. Peak of, wat is dit, een dal? Dal is een plan. Ja, ek denk dit is al soos, jy moet al een super fan wees, voordat jy daar uitkom. Maar ons het nou net aan gehaal. Vertel ons dit bietjie daarvan, ek bedoel, dit is so crazy. Vir my die snaakse ding... Hier word goed geskryf. Ja, so, hierdie is letterlijk... Bertie het, hy daait als min of meer rarig gebeur, maar toe daait het in een fabel omskep. Ons is rarig gearresteer, dit was die hele ding wat gebeur het met een baie rove aand in Buffels Baai. Hy, een vriend van ons, hy was eigenlijk my neef, wat hy is een van die ons wat oorlede is, waar oor bietjie van die derde album gaan het, Gestein, hy en het chommie van hom, hulle het begin stoele breek by een plek. En Bertie hulle was so af daar, en toe hulle wees sien, toe vlug hulle, en ek gelukkig ek in Basson het gaan slaap al, of uitgepas. slaap. Ja, en die volgende ochtend toe ons ry, het ons vriend Gert, hy word toe Good Getaway genoem, want hy ry toe ons kar, en ons aanneem, en toe word hy gestop. Toe het iemand het als gesien, en die nommerplaat neergeskryf, en toe bel hulle vir Bertie, toe ons is nou op ons kustuur aan, by die volgende venue in Jaibai, en hulle sê, hulle moet terugkom. Bertie en Masson is geaai, hulle is nou verdagtes, in een vandalisme saak. En hulle gaan toe terug, en is die hele gemors buiten met sy arme pa, rechter in Bloemfontein bel, om te gaan luister, ek was net na by hierdie, maar jy ook al jou klasse mis, en die moeilikheid is, ja, die ouwe stof jou vrou, my klasse kan nie mis, ja, en daar was bijvoorbeeld, dit was een inspecteer groot boom, wat hulle ingeboek het in Meisna, en sikke type goeders, so, maar ek dink ook, Bertie was altyd baie goed om sê nou maar een story van die Bybel te vat of iets, en het helemaal te omvorm in iets anders in. So daar is obviously die wegloop seun story, die verlore seun, maar waar die muziek vandaan kom weet ek nie, maar wat is met die vreemde ding is ons het aangedring daai tyd, dit was in 2005-2006, om amper altyd die volle 9 minute by shows te speel. Die mense was soos, wat is hierdie? Maar dit is al Black Label Motorcycle Club meets, ek weet nie eens wat te hel. Dangerous Dirk. Ja, Dangerous, ja, exactly, dit is ook een rechte karakter. Maar ook, dit is, hoekom met die pivotal oomlik is daai? Is dis die eerste keer dat ons verbuit het om kry om iets in die studio by een mic te doen. En hy toen later begin actually sing. Een skamerige in die begin gewees, maar toe het hy, ek dink hy het gegaan, noem my sommer in inspecteer groot om, en dit is soos, okay, as hy bereid is om na by die mic te kom, want hy het een mooi stem, baby steps. Ja, ek ons sou nou nog later ook daarby uitgekom het, maar het jy het nou of kan of opgebring. Denk jy, die unieke ding van julle muziek en van al die latere albums was dat allemaal toe betrokken geraak het, en jy kan alles in die klank hoor, dat is, het is verskillende ouwens wat sing en soan, en wild comparison om te maak, sommige mense sal my een bietjie uithaal hiervoor, maar ek geniet het altyd om julle te compare met, en daai start om julle rarig word tot julle eie gekom met die muziek met die Beatles, wat ook om en weer muziek gemaakt het, en nie net of, dit was nie net jou lead singer, en dit is pretty much hoe dit gegaan het nie. Hoe was daai julle experience geweest om by daai, soos jy moet so die toe al gevoel het van soos toe jylle daar samen spreek, soos shit, ons het nou arrive, soos ons is nou bezig om proper muziek te maak. Ja, wat soos jylle kom die volgende keer in die kamer en soos nou gaan allemaal op die tafel sê wat jylle wil speel. Want ek dink as mens jylle muziek genoeg luister, kan jy sien het weinig altyd reg, maar jy kan al achterkom hierdie liek, hierdie klank en alles, en dan betek hierdie woorde ook, dis sê nou maar geïnspireerd door iemand anders as een van die ander liekies. Ja. Jy kan al die stijl achterkom, maar ek denk het begin, maar jy kan meestal met dit achterkom as Bertie iets
Ja, gedoen het omdat het die beginpunt was, en dan later gemerkt van iets ander. Die band, dis een, cool wat jy die Beatles sê, ek meen, dit is... High praise. High praise, vir die Beatles, alweer. Ja. Maar, nee, ons, want ons het, weirdly enough, nie baie dit geluister, maar wat die tyd wel, wat oor ons radar gekom het, en ek is nie seker wie van ons, self gesamenlik al by bereik, voor dit was ons moerse uiteenlopend. Beatles was met sy Radiohead en Chili Peppers bezig, Bertie was meer een Tom Petty, Bob Dylan ou, wat ek gedek het, maar ek was toen nog redelijk aan my punk en weird stuff in, en Pason was meer in die blues kant. Mm. Toe kom ontdek ons The Band, wat Bob Dylan's backing band. Dat is die Cry the White liedjie van hulle. Exactly, The White. Wat ons baie gespeel het, ons het dit vir 3 jaar was dit in ons setlist. Sien, dis die, elke liewe geek. Sien, dis nou die band, ons het nou gepraat oor die goeie deel van nie op universiteit wees. Maar die band deel is slecht. Dis een van my ginseling liedjies op all time. Dis een van my ginseling liedjies van all time. Baie cool genoeg, dis my ginseling, ja, vir my, ja, my probleem my ginseling band of all time, ek kaver, man. Nee, jy het nou gepraat het van jou, van Jaycee, wat so saam met julle Liam, ja. Van Liam, excuse, wat saam met julle getuur het. Ek denk as ons 10 jaar later was, het probably ons geweest. Ja. Ons sou nie een keuse gehad. Ons sou dan een buitelse... Julle sou nie een keuse gehad. Ja. Ons sou een buitelse boekie geweest het in die klas, maar is bezig. Ja. Maar The Band het, hulle het so'n baie bekende concertfilm wat door Martin Scorsese direct is, The Last Waltz. En ek het die DVD gekry, ek denk Bert het moeilijk ook die DVD gehad, en hulle allemaal sing. Om die beurt, die hele tijd. En hulle jam ook met gaskunstenaars. En ek dink dit het 'n moerse effect op ons gehad. En ook, ek dink, teen daai tyd was ek nou lang genoeg op die pad saam met hulle om in verveelde tyd ook soms die gitaar op te tel en te gaan, dis 'n lekker, voordat was het net piek nie. So, ek kon daai verskil voel en ek dink, dit was 'n pivotal oomblik want Bertie kon baie maklik neergesê het. Maar hy was keen, hy was like, ja, kom, sing jylle bykie. Ek ben uitklaaf op Bason die Mirna gegeen, op Miskraar, maar dit was definitief een oomblik, want toe kan ons allemaal net so'n klein bykie meer voel, ons het nou eienaarskap van die muziek, en van, want geen liedjie was amper ooit volledig dier een persoon van daar punt af aangeskryd, dit is altyd dan raak het so'n las happy effort. En die vreemde ding vir my is, wat, as ek nou een groep luister, wat ek sê nou maar mal oor is, as hulle nie klink soos iemand anders nie, is dit vir my die grootste prijs wat jy kan geef. Natuurlijk. Soos, as jy kan gaan, dit klink nie, en daar was daai tyd ongelooflik baie folk of music copycats. Of course. Yeah. En dit was altyd dan so lekker om dan iemand te ontdek, soos jy helder, Foto Nederlands, dat vir my helemaal iets anders gedoen het. Foto so aanvankelijke goeders is misschien een bykie in die Muse richting, ja, alweer was wel van die Ben Harper situasie daar in die begin, maar net iets wat soos homself klink, is altyd beter as iets wat net kopie. Ek dink, dit is dalk een van die grootste komplimente wat mens vir enige kunstenaar kan gee, is dat hulle klank uniek is, want het gaan ook om 'n formule te vind hoe jy anders kan wees. Ja, precies. Nie dat jy net wenig uit is op hom, maar as vanself, dis beter as het net vanself gebeur. Ja. Maar uit hierdie het al sekerlik, ek weet nie van jou nie, maar probably my gunsteling album in Afrikaanse muziek gekom. Muziek uit die geraas. Is dit? Is jy? Ja. Ek dink, dit is probably my gunsteling album in Afrikaanse muziek. Excuse, dis ons daarin. Het ek net gesê, mooi besoedeling. Nee, mooi, jy het gesê, vroeger is jylle daarin. Ja, muziek uit die geraas. Toe jylle die dood of jy ja. Maar het probably my gunsteling album in Afrikaanse muziek. En dit vat niks weg van jylle ander 4 albums wat my volgende... Nee, ek grap. Daai was... Het jylle met daai album al gevoel, die machine klik nou in iets in wat dit... En ook mekaar op een dieper vlak begin waardeer dalk, in termen van vriendskap en so. Dit was 100%, dit was een verdieping, maar dit was een verdieping van die vriendskap, maar ook, dit was soof, mense spot nou, dit is door safe spaces, maar daar was daar altijd soof die idee dat jy kan nou met iets kom, en die ander ons gaan dit oorweeg. Ja. Like, ek denk voor dit was dit soos, ja man, jy wil net weet dit doen en daar en wat ook al, maar, maar ook, ek denk omdat ons swaaf deur iets gegaan het daai tyd, en die ander ding wat daai tyd aan die gang was, MK was toen nou redig bezig om te redig af te skop, en daar was een klein bietjie van een kultuuroorlog aan die gang, tussen die backtracks en die alternatieve, soos, ons het, ek onthou nog, ons het by shows gespeel, waar Bob van Black daai tyd was, en
ons het al hele de la rij fase as super racistisch en stupid gesien daai tyd. Ons is altijd aan die kant van om brood te bou eerder as brood te breek, maar yes. Dankie. En ons het gevoel dit radicaliseer mense en die mense ruk die vier kleer uit. En ons het 'n bil gedeel met hom, met Louis wat Bok van Blerk is, en hy kon dan nog geberd het gegaan het, ek dink hy het een van ons liedjes gegaan, hierdie is een vet middelvinger vir die delerij generatie, en het ons net 1000 mense met sy omgedraan weggesloot. Hulle was soos, in Wellington, hulle was soos, not on board for that. So, die album was vir ons actually baie scary, ek het gedink ons gaan allemaal verloor, want dit klink glad nie soos miskrywing. Ja. En het glad nie by Elvis, lekker plaas, ja. Ding, dat was minder akoestiek, en wanneer al akoestiek was, is dit een bykie vreemd, dus gedichte vir gezicht is, een klein bykie meer, wat, ja, dit is like, dis nie ja. Drie akkoord muziek altijd. Ja, ja. Nee, die album is nogals baie ver van dit, af, ek, ja, dit is seker, ek moet sê, dit is probably nogals die keerpunt. Ja, dat ding. Solid die wat mense kon gesien, dat jylle bykie in een ander richting inbeweer. Ek denk, maak jy so wat sy album met die, met jylle die lyrics sal altijd great wees. Soos, of het nou die eerste of die laaste album is, dit is self, het is op een ander level van meeste Afrikaanse groepen, maar ek denk daar die muziek half helemaal een ander richting gaan in terme van het is net variatie. Ek denk dat het dit plan mee nou, maar het was muziek was 3, 4 was geweest, mooi besoeling, en 5 was het een beetje laatste geweest. Ek denk dit is my fantastisch dat jylle dit als op een slag jy het nou genoem, maar dit moet een moerse verschil maak, dat mens nie massive. Soos het uitkom, want soos, ja, ek kan sê nou maar net journeys wat ons met ander bands gestap het, wat ons luister, en ons, van het ons vrienden is deel is maar altijd muziek met mekaar, versus met Zinkplot kon ons, toe ons nou erg begin luister, die hele discografie vat van, en ons kon imagine waar die hele moes gaan, en so, en ook even die rove goed, versus die laaste goed, of die rove goed, laaste goed, ons kon nog steeds die echtheid. Ja, ek dink dit is vol beneerkom. Ja, ek genoem het, dit was, ek bedoel, ek was op school, blootstel aan die basics, allemaal het, was jy by die, sorry, ek was die, ek was jy by die hoërskool, ek was die daar nie, ek was die daar nie, jy het opgetree by gym, toe ek al 9 was, met ons en die helde, dit is die eerste keer wat ek vir julle gesien het, en hartseer genoeg daarna nooit weer nie. O, wow, daar was een, vir ons een baie lekker show, want, daar was moer baie mense, ons het nie verwacht, die school shows is gewoon nogals klein geweest. Ja, kan imagine. En allemaal het verlief geraak by helde se lied sien, ons is bekeer loos daarop. Ja, die Zinkplot is nie bekend soms as jy mis. Ons is nie aantreklikste. Ons is aardige 3 apies. Ja. Jy het aardig goed gehad dat jy gaan. Ons is nooit die stylvolle band nie. Ons is nooit die loverboys nie. Ja, niemand, ek bedoel, as 90% van jou liedjes die woorde karoo bevat, dan niemand sal verwag van jou as die stylvolste band te wees. Well, weirdly enough, baie van die backtrack en sing ook die karoo, maar jy kan hoor, is not the same, man. Hulle het die karoo gerei en die fans ook kijk. Maybe a postcard gesien, maar as al een mens is wat die liedje moet skryf vir die karoo, is het Bertie. En Gert ook nou. En Gert ook. Beautiful and Bertie. My pa is een common note in Helderberg geweest. Oor haar? En Gert vroeg nou in Helderberg? En my pa is een best man, my sit er ook. En nou, hy was in Helderberg. Amazing. Nie vir baie lankie. Ja. Weens al wees reis. Ek het hom actually nou die dag ontmoet vir eerste keer. Ek het hom nooit dier al ons muziekjaar ontmoet nie. Cool bra. Oos ek nie. Nee, dit is alles waar het gaan. My punt wat ek gemaakt is, ek, so ek sê, op school het jy die baas gehad, jy het Pieke geken, een van die chommies het een keer vir my Elvis gestuur, wat alwees het, so ek sê, wow, dit is al banger, maar ek sê, ok cool, dit is waar is band. En toe sê ek nou vorige genoem, toe, later in die universiteit toe jy nou die discography, toe is alles op een slag ingeklim, en die ironie van het is op die selwe tyd dat jy via ander kanaal ook precies op die selwe tyd, wow. En toe het ons al wel soos met mekaar gegaan, soos, hoe die blaas Zinkplaat, en hy soos, ek het maar Zinkplaat, en toe is het al soos, dat is so baie muziek, dat is soos die al die liedjie geworden, ja, en toe is het soos dit, en toe kom die rest van ons vrienden ook in het, en toe het al soos een mini renaissance gehad. Dit maar dit sien ons weet niks van dit, iemand dit speel nie af op die en in my ander kringe, soos ons al vroeger Laurens gesels het, nou ek, hier is een van my favorite stories ooit, hy sal nou ook lekker lachen sy nou net oor, maar ons, hulle is altyd, hulle te plek op Jakkes Baai was altyd saam as ek hoor is een moeselike huis, yes, as ons saam kyk as een groep pelle daar en toe eendag toe kry ek waar die Oaks beet en ons allemaal keier op die gras en so aan en iemand hou actually track wat aangaan en ek plak my voet in en ek sit op die discover en druk shuffle, wat hy net so'n weg teergooi. En die keir gaan aan en allemaal keir so lekker, en een vir een kom die bangers op en sies, jy sies, ek sies, ja, dit is Zinkplaat, en sies, 2 ure later, sies, dan sies, ons in die wabes, sies,
dis nog steeds zinkbaar. ons het na aan die hele discografie of die deur geluister. En het was een, yes, het was een. Maar denk jij, dit is een interessante vraag, denk jij, as jy vir iemand wat nog nooit ons gehoor het nie, iets speel van Corrupt Poison en iets van Single Mom Bob, sal hulle kan gaan, dis die selfe band? Oh. No chance. Ek denk ook, maybe, soos, een of twee liedjes wat Bertie ja, sing. Ja, ja. Ja, maar maybe, bedoel, maar soos as jy, maar hy as jy Engela speel vir iemand, en jy speel nie dan al, Winternacht. Ja, oe, nie wow. Manier, of as jy letterlijk Jan Papier luister en jy gaan luister Dag in die Vinger. Dat ja, is, ja, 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 dat is een tough sell. Maar weer eens, dit is soek een mooi goed wat gebeur het, soos Bertie het in misschien in die geraasde tyd het hy volgende vir Ser gejoin. Ja. Waar Peer Greer was ook wel in. O, was hulle allemaal door. Ja, en dat kraak het wow. Alwein, denk ek, het het verlei. O, so, ja, het skielik, dus hulle is ook taas. Mens kon die verskil in Bertie's stem skielik dadelijk hoor. En wat ook daar tijd gebeur het was die, omdat MKM toe tot die avontuur begin, so toe skielik speel ons like met rarig baie verskillende bands, so Southern Gypsy Queen, Foot in a Dance, Tidal Waves, en dan sê so, jy kan nie help as om die mense se ongelooflike musicaliteit sink so af in jou in, en dan sê so, kom ons try net, so toe buiten die, ek, ons het daarna gespot ons op die WhatsApp groepie, want iemand het self, ek het een meme gesien oor dis iets soos in Synth We Trust of iets, en dit was so'n weird Bible joke meme, en toes ek soos toe herinner ek net geverbytel op ons WhatsApp groepie, onthou jy hoe intens was het toe jy opgedag het met die synth en gesê het, kom ons traai een bykie synth, en ons allemaal wat gaan, wat? En Bertie wat so'n redelike pure acoustic tough cell, folk, is very like, tough cell synth. Dis voeder na danse territory daar. En maar toe, het is een paar lekker goedies experimenten gedoen daarmee. Nooit in die synth ingeleen, maar om net so'n bykie gebruik as een background oral key en stuff. Ja, jo, ek denk maar, dat nou, het bedoel ook vir my wense gehad, dat ek dalk die wense vir die hidden zinkplaat synth album. Ja. Ek denk, weet jy wat die wereld daarmee sal. Ja, synth covers van ons liedjes kan maak vreemde. Net een bykie idees vir wat ook sal kom in die pad af. My Pet Sock does zinkplaat on synth. Yo. I think this is meta. This is braai. A turducken. Ja, nee, I think die battle is weg met dit. Nee. Ek gaan nou gevindig net weer lering iets kies. Ek gaan always nou ook inval hierby. Toe was het nou so genoemd toe ek die woord renaissance gebruik het. Ons praat so baie oor. En ek sal graag jou opinie wil hê. Vooral jy wat so, toe jy nou voor die comment gemaakt het van julle wat nou aan Wellington, maar ook al een bykie muziek uitgebring het, wat mense al, is dit nie Corrupt Poison, is bykie iets anders. Dink jy, as zinkplaat, kom ons noem het 10 jaar later, muziek uitgebring, kom ons sê, toe ek op die universiteit was, toe julle half, sê nou maar, toe Corrupt Poison het, sê nou maar, daar nou net release, en julle gaan nou in miskryde, en sê nou maar, muziek hierdie geraas het, dink jy julle loopbaan sou anders gelyk het, want in my kop dink ek, dit sou heavy annotated baie anders. Eerstens, die blootstelling sou baie groter gewees, dis die een proud daarvan. Dis die een ding wat ek het een vinnige gesprek gehad, dink ek met Dani van Spoegval, sorry, dit was nie eens met hom, dit was oor hom, maar omdat hulle was, ons het een keer sonder gespeeld, toe hulle nog Eyster Koei was, ja. Was, hulle was soos kinders. Toe hulle, dis toe hulle nog Boyza was, toe hulle, ja. En ek kon net check die landskap waar hulle geoperated was, ek wens vir dit. Ons het gedink daai dat ons is nou weer gelukkiger as sê nou maar Arcadis en Spinnekop, en toe ons op Stellenbos aankom was daar die netwerk. Ja. Die elke koshuis was verbind met elke ander koshuis en die hele campus het allemaal op een netwerk muziek gedeel en gepaard soos malhonde. So dit was soos maler as Napster, dit was soos hier seker enige ding kry, mense daar het hulle self uit hulle kursusse uitgepon. Maar vir ons was het wow, jy skielik toegang tot al die muziek, weird muziek. Ja. En vir ons is het altijd, ons het ons muziek doelwis daar opgesit, en ons wil gehad dat dit moet net spry, en dit ging nou geld nie. So ons gedink, dit was goed, maar ek dink as jy nou, en jy sê nou maar die Instagram era kon, en die TikTok, nie dat ek deelneem aan TikTok nie, maar ek dink dit sou, maar die muziek soos Corrupt Poison sou nie gefly het in 2013 nie. Dit is te rasty, denk ek. Hoe heerlijk genoeg, dalk nie in 2013, maar ek denk in 2020
Maybe weer, dis al soos die retro maybe, comeback type vibe. Dis is oh shit, ja, die Karoo. Soos ek bedoel ons het nou vroeër gepraat oor soos Apple en daai ons wat nou kan 'n bietjie van 'n plek gekry het. En ek dink nog ons weet nie genoeg dat Zinkplaas sou hulle niche ook gevind het in daai era. Ek hoor wat jy sê, daar is so 'n folkie-rige akoestiek revival ding in die gang. Dit het so baie range in julle soos nou gepraat het oor die eerste laaste album. Ek dink vandag wat hoe goed versprei so julle probably kom verskillende tipes fans, die mense wat kom om die laaste album se liedjies te sien, mense wat kom om die Karoo Poison. Ja. Maar vibe te sien. Maar ek wonder altyd, ek was nou baie lank was by 'n Spoofhof show. Ek kan net agterkom hulle soos hulle en Jewels het een of ander ding gedoen om baie jong mense gehoek te kry. En ek is baie bly vir hulle. Maar dis, as ek na hulle shows kyk, dit is daar mense lyk fanaties. En al waarmee ek dit kan vergelyk is daar in die begin, sê nou maar die tweede album van Fokhof, het mense was fanaties. Want dit was soos dit was om by hulle shows te wees was 'n kerk. Ja, letterlik, dit is crazy. En François was die high priest en hulle was aan die gang. En dis my interessant. Ek wonder wat het verander in die Zeitgeist dat wat mense deesdae luister, want soos Spoofhof is meer poëtiese, François van Cooke sin is klein bietjie meer, ek weet nie, hy sin nogals deesdae baie persoonlik, baie met die lewe en liefde en kind en weet al daai goeie te doen. Ons goed was altyd my klein bietjie meer abstrakt, vooral later, dit het begin redelijk eenvoudig. Soos jy sê, die appelgoeders is redelijk, sy lirieke is nogals, it sounds like it is, you know? En ek dink Karoo Poison was tot 'n mate ook 'n bietjie dit. Want dis die ander ding wat ek in ag moet neem van daai hele tyd is, daai was alles nog deel van die idee van die Madiba Magic, Rainbow Nation, ons kan allemaal lekker saam smel. Ons is heavy ingeleen in die Afrikaanse soos die Afrikaansheid is soos ek maar daarvan, het was so erg soos Karoo. Precies, en Afrikaans is deel van die land en dit het, daar het alles verander. So ek dink as jy in 2013 bijvoorbeeld imagine dit in 2017 toe al die goeders begin het, want ek onthou, mense het ons actually bietjie moeilikheid gegee oor Bertie praat in jou papier van Baas. Ja, en as het soos Baas en my min of weer ja, maar as jy soos Bertie was 16 en Jan Papier het hom Baas genoem. Ja, let, dit was net wat hy geken het. Hy het geskryf wat hy ken, dis nie wat het was. Dit was nie een of ander, mense sal nou altyd nie dat iemand dit gedoen het, maar mense kan enig iemand sy narratief in retrospect een of ander paar dynamiek gee. Wat nie net wenig in die oomblik vir die mense wat betrokke was, bestaan het nie. Maar dit sal vir my interessant gewees, dat soos dan eers met Karoo Poison hopelik op 'n kliek trek. Hopelik as ek net op 'n kliek kom. Daar klaar beter. Net 'n bietjie op 'n meter mee kon sit. Nee, dit is interessant hoe dinge altyd eers werk, maar ja, ek die groot ding is maar net soos die blootstelling aan die musiek is wat belangrik is. Jy wil altyd maar net hê soveel as moontlik mense want ek sien kans om my goeie te kan luister. Dit is altyd hom vir sulke vrae te vra, maar die belangrike ding om te onthou is dit so hipoteties want as jy groot geword het in 'n ander tyd, sou die goed waar jy gesing het praat anders. Ja, nee, dis die ander ding. So ons wens maar uiteindelik, ons wonder maar uiteindelik hoe dit sou wees as dit algemeen was dat musiek so toeganklik is soos dit nou is as 'n band nou begin, terwyl toe jy begin het met hulle al daai effort om self die series te print en dit te verkoop by shows en in die pos, daar was stories van julle wat die goed in die pos gesit het en dan verloor het. Ek dink ook wat mense in ag moet neem is dat in ons geval met ons het nogals soms die gesprek gehad dat ons voel ons lirieke raak 'n bietjie te abstrakt. Te abstrakt vir sê net maar die mense waarmee ons begin het. Ja. Maar dan ons het nooit teruggegaan nie. Ons het 'n paar keer gegaan raak ons net even wanky of wat ook al, maar dan altyd is gaan nie, maar toch ek glo nou wat ons hier sê, wat ook al is dit 'n klein bietjie digter of wat ook al. So dag in die wingerd, ek onthou toe buitel het daar met die DJ Opperman frase kom, toe gaan ek so, jesse, is ons nou type ouens wat uit 'n digbundel uit aanhalings sal verwerk, en dis ek sê, ja, ek dink ons is ek gaan nie nou weer sing oor wat ek wel, maar ek dink dis die ding, soos jy moet eintlik al krediet gee vir jou gehoor, dat hulle saam met jou kan, precies, saam met jou muziek kan groei, want ek dink ons ook al, nee, die lirieke ek dink, want ons wat, en het kom weer terug by die Cult Play ding, en ek het baie
vir hom ook genoem, en ook eindelijk tot de mate Kings of Leon, soos, dis al, jy is selfsugtig as jy verwag dat een band die selwe muziek oorbring, precies, maar dis ook nie wat hulle wil doen nie, soos, hulle wil groei, exactly, yeah. So, soos op die mense, soos, met, sê nou maar met Kings of Leon, nou super het voorbeeld, die ou kry kinders en goed, ja, hy kan nie meer sing, soos, nee. Hy, dit gaan nie erg wees as hy sing oor, nee, wat lijne, ja, lijne doen, en al hoi goed, het gaan nie meer erg wees, want dit is waar sy mindset nou is, ja, het nou verander, so jy soek eindelijk al wat jy van jou kind dan soek, is die echtheid van, hier is wat ek nou is, en, ja, kom ek geer het weer, dit is interessant, wat jy nou net genoem het, van Stellenbosch Wolf, wat, as jy, die liekie was nogals in die atelier, het ons nogals een lang, diep gesprek gehad, waar, ek verbeeld my, dat was Bertie, ons het net gewonder, of hy het gewonder, is ons bezig om, negatieve commentaar te lever oor figure wat, want dit ons sing oor Bohemia, wat die plek is wat ons die meeste daad het gespeel het, en ons concerte daar was altyd 4 uur lang, wat met een nummer eindigend, en allemaal net aangedrink. Discografie vir allemaal. Ja, en dan speel jy 3 keer the white, net om, maar dan is soos, maar, en dan is daar een oubere sigaret machine, waar daar, en dan, maar ons ken hom, soms, jy weet, en dit was nogal een gesprek, so ek stem saam met jou wat jy sê van jou, as jy in een ander tyd was, jy moontlik maybe nie so dapper gewees het om seker goed te sê nie, of jy sê, of wat my sou doodmaak is as ons sê maar in die politiek van die dag ingeleer het, en gevoel het jy moet nou agenda, of jy weet, soos middelman is moontlik die meeste politiek wat ons gegaan het, en dit is nie politiek, dit is eindelijk gebaseerd op 'n droom, 'n nachtmerrie wat Bertie gehad het. Maar ek is mal raak, want dit is, ek dink baie van ons wat effens links van die rest van Afrikaners staan in termen van, ons wil actually hierdie maak werk en ons wil nie, so nie hierdie land afbrand nie, ja. Bevind ons self in een type middel, jy eindig altyd op tussen twee pole van mense wat mekaar wil, lyk my wil uitwis, so ek was altyd lief daarvoor, maar dis, ek dink dis dalk so politiek soos geraak, sonder om politiek te raak, hopelik. Ja, ek dink, soos, dit is nogals, jylle het nogals weggeblei van die controversiële topics, eindelijk so te sê. Ja. Het was seker maar net ook 'n 3 keer tyd, eindelijk al, vir muziek uit te bring in die opsig. Ek dink, jy moes, was nie, ons het in onderhoud baie ons mond uitgespoel. Ek sal dink bietjie te veel, ek het amper 1 keer in 'n bar fight beland in die snotkop crew, want ek was Dutch Courage en ek was bezig om in pots vir mense te gaan snot op die kakste fucking ding wat al ooit met Afrikaans gebeur het. Ek het jou as een Nederlandse hele band daar. Ek het jou as een intelligent ou opgesom, maar Tira, dit is my vertel, het is eens ek goede pots sê. Ja, exactly. En dit is die 2e keer wat ek amper geblik het. En die andere keer was ek bietjie geblik so met pots, maar... so wat jy nu sê, jy was my te pots? Ek was my, ja, exactly. So pots experience. Dit is een pots paspoort. Nie van plits en liekie daar, dis is kak maar naai. Ja, dit is Potch. Dit is Potch, exactly. Dit is fantastisch. Ek denk ons het baie Potch luisteraars, maar dit is, ek sal nooit vergeet dit, nog hier, maar my een bel, hy het so, dat is definitief nou weer versnopt, snot kom nie, maar ek denk hier, dit was ons waard, maar hy het so, universiteitsatletiek gehad, en hy het so getravel vir universiteitsbijeenkomst, en so, en hy sê, dit was vir hom so opvallend geweest, toe hy in Potch kom, en hy soos, jy staan net om 'n dop te koop, en soos iemand skaaf net aan jou voorby die bar, en ek en hy soos, jy is probably a fight. Ja. Soos, jy kom van Stellenbosch af, soos, well, die kultuur was nie so, he, hier by ons gewees, soos, ek bedoel, daar was altyd so, die fight of wat hier en dan uitgebreid, ja, maar ek bedoel, jy was dan veilig as jy 'n dop by die bar gaan koop. Ek dink hulle die pampoenboere daar gehad, wat blijkbaar lief was vir mense timmer. Ek sal nie weet, ek gelukkig was ek daar nog nooit daar gewees nie, maar... Ons het al ingekruis 1 jaar, 2007, met die tweede Ubuntu-tour, wat een Rock Against Racism-tour was. Ons en New Holland en die Helde, en dan Tidal Wave song was gespeeld by van die plekke. En toe is die hoofsanger van New Holland, hulle het daai tyd nog ons baie flamboyant aangetrek. Hulle V-necks was tot by hulle naalkies pretty much. Kruid van Bosch, yes. Ja, en hy en Caroline hang toe, Caroline van Jaarsveld was toe in die band Revolutie, wat een rockband was. So was het nog geen, in die Afrikaanse sangerfase nie. Hulle het saam gehang en toe
kan een ou net by die bar, hy kon nie deal met hoe die man lyk. Like, hy het ook sy hare gestryd en so, en dat hy met die meisie stryk, like, is hy nie, hy het probably gedink hy met die guy, bro, yeah. So, maar hy poel die ou, en die ou kon het, en toe raak het die hele fight, hulle gooi my, ek wil binnen die ding opbreek, ek wil weer vrede maak, ek was middelman. Bietjie op die neus, maar. Ja, ja, bietjie op die neus. Seker betekenis wat al uit. Exactly. Gooi hulle my daar op die sypaakje neer, en meanwhile gaan hulle toe net aan, hulle toe verf lekker daar in die hoekie, en ek met die, met die bouncer speel. Ja, ja, ek word gebounced door die porch locals, vir geen reden nie. Maar julle het seker, paar julle, ek weet het, die hele landplaat getoer, soos jy gesê het, soos, die randomse plek, ek meen, denk die ding wat die grootste rol gespeel is, wat Donkey Car Windscreen song, wat alles yeah, gebaseer is op DOS footage en alles, yeah. Music videos. Hoe was, soos, is toer jou happiest memories? Ek meen, yeah. Het jy en Bert in die basis avontuur op jou eie begin nie? Jy het jou eie record label begin, yeah. Wat ek verstaan nog steeds actief is. Ja, ek en Bertie is nou nie meer deel af van die ironies genoeg, want ons het eigenlijk met ons vriend Porra of Dirkie van die Merwe gedoen, hy gaan aan met die maatskapie, hy doen nog gigs en groot productions en stuff, maar... Ek wil eigenlijk nou die toere vraag, want onthou ook van die DPK. Ja, die plate compagnie was hier. Toen wil ek eerst vinnig net bykie context kry oor dit, want ek is nou geïnteresseerd. Ja. Wat doen het nog vandag? Ja. Van het jylle soort van uitgetreid dat tyd, voor ons nou weer die lekker tour goed kom. Ja, nee, ek dink, so dit was ons het die maatskapie begin, ek dink het was merendeels, want ons het gesikkel om een record label te kry, om ons te saam daar het. Toe gaan Bertie Anna, sy eie skryfcompetitie, het hy gegaan, eie record label. Letterlijk. En ek het altyd die theorie dat, daar is so'n bekende video, weet of jylle dat ooit gesien het, die van, daar is een gig by Bonnaroo, waar die gig is, die stage is al onderaan, sit so jevel, en dan is al die, daar is een band wat speel, Santi Gold, en sy jam a leekie, en, maar jy sien net, die jevel, en allemaal sit, en is so die middag skof, jy weet, is like 1 uur, of iets, en dan sal hy die een oukie, net in die PT broekie, wat sy gat af dans, soos, jylle moet die link op jylle webs, of sit vir mense, hy dans het sy gat af, en hy is soos alleen, en hy is soos, wat doen hierdie bra? En dan skielik, na soos 3 minuten van hy wat alleen dans, kom al 2de ou by. En hierdie ou kan nog minder dans, maar hy is die baie belangrike 2de ou, wat net kom bykie skoffel. En dan kyk jy, dan gaan jy so, dit is steeds een bykie sad, en allemaal sit, en van die mense kyk so af, en dan kom die 3de ou. En suddenly there's like chemistry in the air, en jy kan sien, oh wow, hier begin het een critical mass bereik. Maar is die 3 uiteenlopendste 3 oukies wat jy al ooit gesien het, hulle moet nie dans nie. En voor jou oorheidsveer is al 1000 mense. En jy sien het alles in die 1 video shot. So, dit was David Bertie was first mover. Ek dink, in DPK's geval was ek second mover. En toe kom Pora, toe hy hoor wat ons cooking het, toe sy het pikkie finansies geswaad, ek sal inklim. Maar dit was eindelijk maar een poging vir ons om ons eie goed uit te bring. Want was het gesikkel om, daar was eindelijk nie baie, daar was net Rhythm Records, dat Fokof gedoen het, en Foot in the Dance. En, in die noorde was Bowline, was die, nie Bowline, wat is die man weer, maar anyway, hulle het vir Klopjag en alle ander ouwens daarboog gehad, was soos al tussen die 2 beland, en toe besluit ons nie, ons doen ons eie ding. Maar ja, so dit, en dit leid toe na die avontuur toe, wat toe na vir 6 jaar hierdie moerse tour is, met al die bands op 2 busse, wat die kuste storm loop. Maar, wat is die vraag nie? Dit was een baie groot mengelmoes van jy het begin raak aan toer en so en of toe jy ingewond in Potch en toe ek so halfpad in my sin kom te besef ek word nog gevraad oor die plate oor die plate kom in, ja en ek weet is nog actieve dag, ek weet nie of jylle nog betrokke is ja, maar jy het nee. Bevestig, jylle is nie meer nie nee, maar dit is jylle goeie vriend wat nog ja, ons het maar net vir boekhouding uitgeklim want Bertie moet boer en ek moet blijgetjes doen en ek ons kan nie meer rij op Dirkie's coattails. Maar it's a pretty cool heritage actually nog. Ja, ja. Is. Waarmee is hulle grootendeels betrokken vandag? Hulle doen baie events en hy het ook in tydens COVID gepivot na baie streaming toe, so hulle is al baie events stream en sikke type goeders, hulle blijf ons af op die bykie muziek, bykie digital media. Iets van alles. Hy het ook my eerste kortfilm produce wat ek direct het. So hy ja, hy is een baie veelzijdige ookie. Hy het my ook gekry, hy het bijvoorbeeld, ons is samen in die kost, is ek en hy en Leroy, wat vir Voet in de Hans gesing het, en Liam, van my Pitsak Farm. Yes, there you go. Maar,
dan sal Dirkie soos daar was 'n hele het seker ook in hele jare gehad, daar was 'n digbundel wat uitkom. Ek dink dit is Pensel of wat se ding se naam? Daar was so of 'n ek saai daar opgeskryf 'n gedig. Ja, dit kom uit studente maak saam 'n digbundel elke jaar. En toe Dirkie 'n gedig daarin gekry en hy sê vir my, "Maar jy moet 'n gedig skryf." En toe skryf ek die eerste deel van Gedigte vir Gesigte. Wow. En toe word dit gepubliseer daarin en toe vat Bytel dit en toe verander hy dit in 'n liedjie. Ek is geroes met my brein. Ja, ja. So dis sulke, jy kan net soms dis al ek en Karel het vandag oor gepraat. Jy moet soort van vir die heelal sê wat jy wil hê. En jy gaan nooit kry nie. Dis is 'n genie, maar het gaan jou net genoeg ophoek dat ander mense gaan jou soort van by jou aansluit en jou jy weet dinge gaan gebeur. Maar jy moet soort van jy moet dit eers uitkry. Want jy dis amper uncool vir jou om te sê wat jy wil hê in die lewe uit. Want jy maak jouself moes weer was om te gaan. Yes. Ek gaan dit doen of ek gaan dit wees. So I want to be the greatest. I want to be the greatest. Maar jy moet dit doen. Dis daai ego death wat jy moet bietjie ervaar nie. Ja, yes, ek dink dit begin al 'n gewone ding raak, maar as altyd na die breek sê ons dit is dinge ligter wil, maar ek dink vanaand is die balans bietjie dieper. Vanaand is die balans ja. Baie goed tussen lig en diep. Gaan yes. Na die dark web toe. Kyk uit vir die my Bitsock tracks as jy nog. Maar wat is ook weet is net so aan document soos my Bitsock's rise to fame and eventual decline was. Weet ons daar's 'n paar ja, maar ek love you my bits of me, but then I leef. Ondertoon. Is so ook seker 'n paar goed wat nie baie well documented was op die terduisende toere wat jy gevat het. Jy het nou genoem jy het een dag Springbok toe gery. Ja, ek so wat klaar hektiek is en daar was avonture, daar was die Ubuntu. So ek het verstaan, was dit twee in die noorde in. Ja, Ubuntu was in die wintermaande het ons noord gegaan. Dit was net ons het die eerste een was die noordelike avontuur, dit was met 'n trok wat Bertie gereel, dit was, ek dink dit was ons alleen. Toe begin die avontuur wat die kus was, toe is dit een bus met 6 bands. Toe doen ons die Ubuntu wat 3 bands is wat Johannesburg toe gaan en toe doen ons nou vir 6 jaar die avonture wat toe raak net groter wat later 140 mense, 12 so. Bands, wat duur, wat amazing was. En die Ubuntu was, ja, meerendeels, ja, was Johannesburg, Potch, Bloem, Pretoria, daai plekke. Maar ek is dankbaar dat ons nie daai tyd fone met baie goeie kameras gehad het nie. Mens wil nie eindelijk... Julle sê ook so 2-3 albums gemis het. Ja. En mens wil nie, julle nie alles gedokumenteer het. En ons wat nou vroeger genoem het van hoe anders het sy gelyk het as julle vandag musiek gemaakt het, dalk julle sê miskien julle self gecancel het na die eerste keer. Exactly. Jy vang ons nou maar... Was het maar soos op haar lang avontuur, he? Dan het seker later so 'n bietjie van 'n huis geraak. As jy elke oggend wakker raak en jy ry na 'n gig toe. 100%. So, is klomp pelle op 'n bus. Ja, dis die ander ding. En, so ek imagine die bus trek weg en iemand maak 'n bier op of dis letterlik dit. Of ek, iemand gryp 'n gitaar of iets. Ja, nee, daar was permanent in albei busse 'n gig agter in die bus waar iemand jam en is altyd cross music, cross band. Yes. Oh, dis die insane. Die goudse gewees het die ouens wat daai afgeneem het. Ja, precies. hidden tracks. Wat interessant is Dirkie wat nou ons manager daar het was en wat saam met my en Bertie DBK gehad het op die derde aan toe. Nou is ons flying high, nee. Ons het nou net musiek uit die geraas uitgebring. Foto nou daar, ons het nou net Intervensie uitgebring wat 'n insane album is. Die helde is aan die brand, alles gebeur van Kartel het om saam speel op die avontuur daai jaar. New Holland het net begin, hulle is ek moet hulle studio ook vir hulle hierso kom los. Actually, ek het dit in die kar vir hulle gee. So ons almal dink nou the revolution is upon us. Ons gaan nou backtracks vir ewig verbrand en ons gaan nou the wave is here. Ek raak so wind gehad en ek begin nou al meer, nou het ek al bietjie my muscle geflex in die music videos. Ek soos I'm a storyteller. Bertie is 'n storyteller op sy lirieke manier. Ek wil film stories vertel. So al meer raak ons videos stories wat niemand verstaan nie, including ek wat het skryf. My expressions. Die sponsor video is 'n baie goeie voorbeeld van ek wat helemaal myself overextend op 'n story oor whatever happens daarin. Maar nou sê ek vir hulle, okay, cool, ons gaan, want ons het die eerste en tweede avontuur gedocument met kameras en mense gesaamgenoem oor dit met klein mini DV kameras gedocument. Vir die derde avontuur sê ons, okay, die eerste stop is in Stilbaai, dis a, ons noem die Groot Gees Rockfees, daar kom gewoonlik so 1000 of 2000 mense in 'n veld.
So by Julie Sabine. Julie Sabine, net so. Ek sê ons neem het af as dit 'n Wembley konsert is. Ons kry 'n huiskraan met 'n kamera op en 'n director wat dit kom direk en vir die hele tour kry ons skrywers en directors en ons maak 'n tour mockumentary oor 'n roadie se lewe, 'n fake roadie wat saamkom en ons maak 'n movie vir MK. MK handshake deal met ons. Yes, maak ek ook geskik tot daai potensiaal. Ja, maak vir ons 'n movie. En ons drop nog ons baie geld op hierdie idee van en dis 2007 en daai ek weet julle sal nou nie onthou nie maar die resessie het die wêreld. En ons verloor onmenslik baie geld en MK gaan sorry pere ons het nie eintlik meer geld vir die movie wat julle geskiet het apparently nie. Ook tydens die movie se skietery het die movie van gebreek en toe mis ek 3 dae van die avontuur want ons het net vasgesit in Lambers Bay beplaas. sonder sein. Anyway, en toe vind ons nou hierdie jaar daai tapes van daai tour en daai movie en Dirkie is besig om dit te digitise. Oh. Ons het nou gepitch aan die silverskerm om 'n of ander klein 'n kort proof of concept 30 minute dokkie te maak oor daai story, the movie that never was. So dis nog sien die werking nou, so ons ja, so. Ja. So dis jare later it's coming to fruition. Ja, ja, en ons het nou al die footage en ek weet nie eens wat dit als is nie. Maar dit is 'n time capsule. Jy het net 'n Netflix pitch gemaak. Dis baie. Dis baie cool dat dis 'n time capsule. Van die tyd. Maar ek hoor af my sê Dirkie wat nou hy het nou deur baie van dit al gekyk is. Hy gaan die weirdste ding is jy sien die transition waar iemand met 'n kamera 'n selfie neem, nie met 'n foon nie, want foon kon nie reg. Iemand gaan so okay, julle almal kom in en die mense gaan so, "Wat? Wat doen jy?" Hy sê, "Nee, ek neem 'n ja," en dan sê hy so, "Wat is dit?" En hy gaan so hy is letterlik, hy sê dit mense kan dit voel so in die lig, hoe dinge net 'n bietjie besig met verander. Well, dis iets om te plug nou, hoopelik. Ons ja, dis maybe 'n ding, the movie that never was about the tour that somehow was. Nou, so vir die luisteraars, wees op die uitkyk en as dit ooit sy verskyning maak, sal ons seker wees om dit te share op ons platform limited volgens ons het so ver maar ons die wat al is mense in Myanmar wat ja nee die Myanmar boys julle het al my gesê julle kan die Daisy Jones vol maak so ek glo jy wat 'n groot following ek weet ek genoeg maak dit so nee die podcast following die mense wat ons ken wat van julle is maar ek ken die meeste van julle fans in Amsterdam so julle is 'n international podcast daar's ook crazy stories wat ek nog hoor ek weet nie hoe nie maar as jy hou van om iets praat jy gereeld daaroor van goed soos wat julle sê nou maar 'n gig speel op 'n random dorp en dan het julle nou nog nie 'n gig of blyplek op die volgende dorp en dan val dinge half so in mekaar op die pad. Dit het altyd gebeur, ja. Bertie maak 'n paar foon oproepe of iemand van julle reël iets en dan eindig julle op 'n boer se plaas en hy gee vir julle chops 2 die nag en julle speel in die stadsaal en sulke goed. Letterlik, ons het op die hoe het julle gevoel? Ja, eintlik wat ek wil weet is, hoe het julle gevoel om altyd so erg soos julle klim nou op in die bus? Dis hierdie movie se adventure, maar jy weet nog nie wat jou volgende gig is. Ja. Ek dink wat lekker is en ons was lucky op tot 'n mate dat ons musiek was nie fok of het baie duidelik mense afgepis. Met hulle van hulle lirieke goeders. Ons lirieke was in 'n ander rigting. So ons het nie ons kon self inglip. Mense te gaan, like, right? Hulle hoor net die rapport. Uncanny Valley, dis is... Ja, dis Uncanny Valley, exactly. Is dit nie alternatief nie? En so dan speel ons in dorpe waar post-geek besef hulle, hierdie was glad nie wat ons... Ja, hier is nie eindelijk ons beeld wat ons uitstraal nie. Hierdie is nie Jonita Depressie nie. Hulle het ons gefinis. Ja, maar so het ons baie klein dorpies gehuur. Maar daai... Ons eerste tour het Bertie van ons trok gekry in 2005. Ons en die helde, hulle naam is toe nog Merry Melodies, wat ons in die Weskus ingedonder het tot ons nie meer kon nie en tot die trok doodgeloop het en gaan staan het op 'n duin. En toe sit ons vas in McDougal's Bay en toe moes ons letterlik smeek vir mense vir ons ruil, ons speel 'n show in 'n sitkamer vir kos. Ons het nie meer kos gehad. En shit up. Ja. So ek vind genoeg plaas gewees. Precies. Exactly. Was 'n redelike akoestiek gig. en toe speel ons in die stadsaal daar naby en toe het die polisie ons wou kom stil maak en toe Bertie vir hulle gratis wyn onder uit die
trok uit gegeen om hulle te... En die politievrou het net soos al die wijn gevat en gegaan, ach, hulle gaan aan een jam. Sy het probably begin lekker, is so'n song vibe. Ja, ja, nee, sy, ek meen, daar gaan net soveel aan in McDougal's. Ek denk jy nog was aan die band daar. Maar, dit was my lekker ding daar tijd, is ek was, soos my maal het, ons het bietjie gereis as kinders, maar ek het die land leer ken, soos, en ook Afrikaners, en dis ook hoekom, ek raak negatief voor Afrikaners soms, want ek gaan, hoe sikker ons nog steeds met racisme en sikker type goeders, maar ek weet, Afrikaners is decent mense, ek geloof dit tot op my diepste, want ek het gesien, nie net hoe hulle met my was, wat nou witkind was, maar ook in plek op ons, sê nou met die Tidal Waves, ek kom met wat, jy kom maar aan met een reggae band, wat sikker groot zolle rook, maar Afrikaanse gastvryheid en sy decency was altyd vir my iets wat ek kon sien like, rechtstreeks kon beleef, maar dit was my moerse eer om die land op so'n manier te sien, like Poofvader Douglas Baai en dan speel jy en ons het een tour gedoen, dit was eigenlijk Dirkie's idee, nou het werk ons aan Mooi Besoeling en ons sikkel bykie met die, ons kom nie weg hier, maar allemaal sy swatting sikkel bykie, en allemaal moet bykie vakantiewerk doen om te oorleef. En hy sê, maar verdwaai net een bykie, nou gaan ons op die, in die tuinroute in, op die tuur, ons vat net Bertie's bakkie en ons instrumente, backpacker tot backpackers, nie as zinkplaat nie, ons is net, ons het vir self een ander naam gegeven, wat ek nou nie eens kan en daar nie, maak het saak miskien, ek weet nie. en Dirkie reel met die backpackers, dat ons sal daar kom blyf meet en eet, en dan speel ons in hulle common rooms, a geek. Maar ons gaan min of meer free jam, want ons skryf aan nieuwe muziek, ons gaan nie ons ouwe goed speel. O, so die toets julle, soos live julle nieuwe muziek. Ja, exactly. Maar dan sal ons altyd surprise het ook, dan kom ons en speel ons in soos Buffles Bar's backpackers, en dan kom ons net skielik hier die vier rastas uit die bos uitgestap, en hulle soos, ons is soos, wie is julle? Hulle soos, o nee, Dirkie het gereel dat ons veelig om open. Dan het hy een of ander local nice na reggae band. Hier is nie so official show nie, maar even ja, soos, ja, Rastami en the fucking All Star Warriors of iets wat nou vir ons kom open. Hulle, ek onthou hulle bassist, sy naam was sy naam was Killface, of so iets, so weird naam, ek soos, okay. Is hy nou nie WWE? Ja, ja, exactly. Ja, is nie helemaal die Brackenfell WWE CD, maar en ek onthou wat vir my baie lekker was, ons is by backpackers in ek gaan nou vir jou Nature's Valley en die mense van die backpackers het die vorige aand een moerse uitval, die familie wat het besit het, die uitval gehad, so die seun hulle het essentially die vorige aand gesplit soos die seun en die sy ouwers gaan aparte richtings, ons kom toe nou in die absolute awkwardness daar. Ja, ons is soos, ons is hier om te jam en niemand is reg, lis vir ons nie. Dan maak jy vrou maar vir ons wel so hoender bredie. Want niemand het waar gesê, ons kom nie. En ons wil eigenlijk net werk ons nieuwe muziek en dan speel ons een bykie van die nieuwe goeders en sy geef ons die bredie en daai aand begin ons allemaal net projectile vomit en by elke gat uit en Basson brul die hele aand daar, die hele backpackers wakker en maar ek, ons was in so beswyming dat ek en Douw daar het ons Kleinmansberge pretty much klaar geskryf in die naarheid in die aand, van Basson was al klaar baie siek, ek was so al van een fever dream en dit was my, ek het gekom met die idee en toe Beitel en Bert het so afgevaat en Sonny, wanneer hy nie opgegooid het, hy kom join en toe rock Kleinmansberge actually dan, en ek onthou die tour nog, dan tour ons en ons skryf en dan bel ek vir Leroy en hulle was bezig om Foto na Danse derde album wat ook een baie experimentele album was, wat is die ding van hom weer, een 7-track EP en Leroy het nou net sy stem verloor, so hy sing alles like 2 octave laar of iets, so hulle hele saam klink anders. Hulle sit in, ons is in Nature's Valley met voedselvergiftiging, hulle sit in Boksburg met die identiteitskrisis, maar dit was nice om te weet, like jou vriende en jou, jy weet, jou portiergroep is ook bezig om dit goed te gaan, want hulle is ook allemaal bezig om, wat is die nieuwe ding wat ons probeer maak? Ja, dit was my lekker. Verius kan ek nie nou die vraag was nie. Ek denk het maak my sal, ja, ek denk het maak. Ek doe nou die Willem Welsijn methode, praat het. Ja, praat het, die mens het gelaaf, so ek wil seker het werk. Het dit ooit,
Sy sê dit klink obviously amazing om so te toer en al so, maar het jy ooit, ons sal later ook nou soos bietjie meer in diepte ingaan in die later jare van die band self, maar was daar ooit al 'n bietjie van 'n tipe juggle wat jy moes doen tussen van soos okay, ons is hierdie band en ons maak actually goeie musiek, maar ook nou toer jy na hierdie godverlate plekke toe en soos daar's hierdie crowd wat jy altyd voor sal wil speel en soos en die positieve kant is jy het so baie getoer en ek dink dis iets wat min bands maybe kan sê dat hulle deur die lengtes gegaan het wat jy gedoen het en ek bedoel waar's hier sit nou appreciate ons het obviously maar Julle in jou kop toe het jy al verwagtinge gehad of jy het of jy probeer alles ergens in kom en so baie teleurstelling beleef. Ja. Maar soos met alles is 'n akelige herinnering en stukkels jou lekker die een wat jy die meeste oor vertel. As jy deur iets gegaan het. So 'n lekker tydens die manualiteit is. Ja, dan was dit jy kan dat soos 'n jooltoer. Ja, precies, ja. My helderweg jooltoer was 'n absolute orgie. Maar nou het jy bly het gegaan. Jy vertel die stories, dit is great. Dit is my baie, hulle sê ons droom eintlik in nie chronologies nie, en is nie, ons dink altyd is 'n narratief, maar dit is omdat wanneer jy wakker word, dan gebruik jy jou waking brein, sit 'n story op al die visuele wat jou brein uitgespoeg het. Nou, dit is baie keer vir my so, dit is like, dit was eintlik aardig, maar jy vertel het as 'n bietjie van 'n, ag, dit was 'n lekker vibe. Maar ek en Douwe sit een keer buite seisoen by KKK in Oudtshoorn gaan speel. En ons kom by die... No one does it. Ja, no one does that. Dis bietjie te experimenteel. 100%, ek het geen idee as hoekom ons deur Oudtshoorn gery het, dit maak jy sin nie. Dan gaan ons na Rakka toe, waar ons gewoonlik 'n moes lekker tyd gehad het, tydens die fees. En dit was ook ons in 2003, ons eerste Rakka week van shows by Rockhard het soort van die band dit was ons ek sal sê dit was die oond waarin ons gebak het nou kom ons daaraan daar is niemand nie, was 'n tafel met 10 Chinese op, ons begin met Jan Papier hulle staan op loop uit, toe speel ons net vir die soundband en hy meeste van die tyd begin chill by die bar maar dit was ook 'n lekker ding van ons band is ons het dit was vir baie min mense gespeel, dit was Dance at the Jam, dan gees jy om, dan is dit nou my band practice. Dit was experiment, twice. Ja, so want die klein dorpies, jy dink altijd, somtijds werk het so uit, jy rein in dorp in, en jy is the biggest thing in town, en mense soos, lasse bad in die stad sal, ander kere is mense net soos, kan nie een fok omgee, dat die is nou band, hulle soos, nee bro, ons kyk boer soek een vrou, waarvan praat jy, wat soek julle? Probably fake of paleis of iets. Ja, probably fake of paleis, is helemaal recht. Maar, met dit, het julle, hoe, obviously dit is taf, want jy maak muziek en julle allemaal swat, ek sies heel toe onzeker, precies wat jy geswat, ek weet, journalistiek was een en jy het nog iets gedoen? Ja, ek het toe later film by UCT gaan swat. Okay, film by UCT gaan swat. In die eindjare van die band, ja. En julle het allemaal julle swattings en wat ook, en ek neem aan, die ouwens weet ook, daar is ander goed wat waag, maar hoe het julle, wat het wel voorkom, of julle in julle band het nooit groot, rarig drama tussen mekaar gehad het, die maybe was daar, ek hoop erg daar was nie, want nee, daar was nie. Hoe het jylle so half tight geblei en soos half net aangegaan met die ding, was die liefde van muziek, het jylle net half vir broederskap tussen aanhalingstekens gevorm, hoe het jylle daai momentum bou om soos te wees, ons gaan uit op toe en ons love het om muziek te maak, want ons groot gigs en dan so die soundman wat by die bar chill. Ja, ek dink vir ons was die een goeie ding wat in ons guns getel het is, want ons nie geband het nie, menende oefen of tour of skryf of record, het ons nogal ons eie ding gedoen. Soos ek was daar in my Helderberg gang en Bertie was, hy het op so'n plaas geblei buiten, eindelijk het Beitel en Basson eventueel ook daar geblei, Stonewall, so'n plaas daar na by soms het wees. Maar ons allemaal het al ons eie pockets gehad en dan soos obviously nou vir events of as Bertie en Braille gaan ek of as iemand van ons verjaar, maar ons het ons eie levens ook gehad, so dit het bietjie gehelp dat ons nie helemaal voel as ons bezig om die hele tijd mekaar se gezichte deur te trap, jy weet. Maar dan die ander ding was met humor, en ook die randomste humor, weer eens waar ek bly is, al is die camera's en goed. En dis is, jy weet, as jy 10 ure rij oorzien vir een kakshow vir 3 mense, dan begin jy die randomste filosofie praat. En, maar, ja, ek dink ook, dis nou wat ek met julle ook beleef hier so is, om net lekker te gesels met mense is lekker, en ons gaan altyd gesels, want ons het, ek en Bertie sal opgewek, of ek sal opgewek word op iets, dan sal Bertie, sê nou maar, die tempo daarvan
met my bestry, dan sal Bason inkom met 'n conspiracy theory, en dan sal Buitel inkom as die regter wat gaan, maar julle ouens het julle geheel gedink nie. So dit was hierdie herhalende siklus van ons wat ja, so of nie koppestand nie, maar like, jy is heel tyd besig om te, jy weet, vuil te raak met kwessies en goedjies en dinge en so. Filosofeer en so, verskillende idees, dis eintlik die vasit oor goed, dis eintlik mekaar entertain op 'n manier. En ek, en ek reken ook soos as jy deur 'n groot hoeveelheid van die half slegter dele van in 'n soos musiek maak en in 'n band wees en soos van die teleurstelling soos om saam deur dit te gaan, julle of experience was meer gebou op adversity as wat het gebou was op soos uitermate sukses byvoorbeeld en of een ou wat se kop my bietjie groot raak hier of iets soos dit. So dis 'n heeltemal 'n ander tipe band ook. Ek dink ook dit, jy sê dit nou en ek wens ek kon dit vat, maar ons is nooit in gevaar om super suksesvol te wees nie. Ons het altyd ons plek geken. Ons is like, dit help ook al. Dit help. Jy weet jy is nie die jy is vir 'n sekere segment is meer jou waard. En jy het gevra oor wat groot drama was. Daar was nooit groot, ek dink die grootste drama dalk vir die band was, daar was 'n tyd toe die scene was nogal super sterk in Pretoria en ons is self op die kasp van om te gaan, self min of meer klaar met studies. Ek en Bert het 'n shot geraai. Ja, en ons het nou klaar DBK gestig, so daar's nou skielik like insentief eintlik al. Ja, insentief en ook as ons 'n lewe wil maak, jy moet ons geld maak. Ja. En ons het toe gegaan, maar moet as ons wil, jy kan net soveel keer in Bohemia speel per maand. Wel. En die free pizzas help, maar weer eens. Ja. En toe het ons dit baie sterk beweeg om alhoewel ek dink Bert het laas jaar gesê het dit nooit vir een oomblik eintlik geëntertain nie, maar gedink ons moet dalk vir 'n jaar of so in Pretoria gaan bly. Ek is baie blans het nie. Ons die plan was dat ons al by die Melktertkommissie in hulle huis gaan bly en dan ons en hulle in Klopjag en daai bands en almal tuindwergies so almal bietjie saam gejam. Maar ek is baie blans het nie, want ons is maar eintlik Kaapenaars in ons siele en daai tyd ook vir Stellenbosch en dit is maar meer ons vibe. Ek dink as ons nou vir 'n tydjie bietjie bietjie gaan uitnerd en so bietjie weer eens delf in die musiek in. Ja. Vir die groot Zinkplaat fans wat luister en eintlik ook mense vir ons. Ja. dis die semi onmoontlike vraag is ewen vir ons raak dit soms onmoontlik, maar as jy nou moet in julle discography ingaan, een of twee tracks wat jou uitstaan wat jy kan sê soos joh, dis my jam, soos hierdie was die liedjies wat vir jou nou soos dat was jou favorites. En ek dink dat ek ook sal, het is lekker is om live te speel. Oef, ja. Dit is ook aan. So, daai tyd was... Maar dan praat ons nou specifiek met die drummer van jou ook. Ja. Het was nou obviously die liedje. Dit was, so, al die goeie goede was, drum-wise, wat ek op die record gedoen het, en wat ek eventually live gedoen het, was bietjie anders. So, dit was altyd vir my, en dit is ook een van die eerste ou liedjes waarop ek saam begin, soms die kore saam gesing het en so aan. So dit was, en ek dink ons het hom maybe die meeste gespeel. Soos hy was amper op elke tracklist. Nie noodwendig omdat hy altyd 'n hit was nie, maar... Lekker. Ja, en hy soms af ons liriek gewys ons filosofie op. Soos, geniet jou lewe en wees dankbaar vir die klein goedjies, daai idee. Ja. So hy was altyd lekker en dit was vir my 'n persoonlike deurbraak, want ek het iets reg gekry op die hi-hat wat ek nie nog nooit gedoen het nie, en dit raak toe so van my, ek het besef later, dat my hi-hat het soort van my ding geraak, wat ek probeer, ek was nooit een overhaul, en prrr, of ek het een keer een drum solo gedoen, en toe volg ek het heeltemal op, en toe hoor ek so een skree dirkie van Foto en Danse uit die oorde, en sê, daar volg het op! in Camelot met so 700 mense wat kyk, en sê, daar volg het op! die bad ding is meeste van die kraal sy probleem nie is weet jy ja nee precies maar Dirkie het doen babbel en kennis gesmeld met sikke vriende so dit was een vroege ginseling vir my blikkitaar was afsien die rede hoe ek myself gaan inforceer het in die band in. So net die liefdesverklaring wat hy daar recht gekry het is so erg en dan later was het 100% vir my. Ek was altyd super mal respons.
Ook omdat dit was, dit was die eerste liedje denk ik op haar album moontlik wat ons geskryf het. Ek denk ook dit was die eerste single van die album af. En dit is my gevoel, daar is een waterskering tussen Miskryer en ja, in die spons. En skielik in die liriek gaan nie, en toos, jy weet, plaaslewe en liefde, en het gaan skielik, wow, oké, okay, hier gaan iets helemaal anders aan. Ons het domig so klein bietjie latere jare verander, dat ons, hy het nog lekkerder geword om live te speel. Ons het altijd een bietjie anders laat klink as op die album, as ons live speel. Is goeie ding. Ja, ek van een goeie band. Ek love dit, ja. Ja. En dan op een aand toe ons self kon hoor in die monitors, was Daphne Wingerd lekker om te speel. Want dit is net, elke kry sy beurt om te sing. Yes. Maar vir my ook, omdat ek love wat Beitel gedoen het in die gedicht wat hy toe in die was gedichte vir my. En om gedichte live te speel was... Ja, die het ook in sitte gehad. Ja, as het oorgaan... As het soos kiek, ja. Ek dink, ek het al baie dit gesê van my pijn, ek dink alle goeie goede is probably die beste Afrikaanse roadtrip liedjie. Dit is nog als een roadtrip. As jy saam met jou pijn in die kar is en jy sit, maak jy ruit op en jy sit haai ook jy aan. Ja. Min goed match. De nice reis. Okay. Maar, ek is baie goed reis. Yeah. Is dit van die kamer waar jy nou een music video geskiet het, is dit enige significance in die kamer geweest? Dit was ons jam room. Want, jy kan obviously sien, was dit nie leeg en toet jy alles ingedraan, het was probably vol en alles uitgedraan. Ja. So daar moet significance in haar room is, waar was haar kamer? So dis die Stonewall plaas wat ek gedoen het, waar is Bertie gaan, of waar is die laatste albums daar als geskryf. Ek denk het is actually net, Beitels kamer was net van die kamer af waar hy gewoon het. Ja, en is het baie liedjes al binnen geskryf en alles. Dit was een great idee van Corneille Koegenberg, hy is een filmmaker. Dit was een great music video. Ek laat op die music video, sy idee. Ek denk net aan die moeite wat het moest gevat. Ja, ek was... Clips te neem met jy sy looks. Ja, ek was ek het begin met die langbaard en die dag geëindig skoon geskeer. Yes, Johan, ja. Maar daar was ook vir my, ek wonder soms as ons nog een album sal maak, want Beitel het nogals, hy het die story gelees in een boek oor die boereoorlog. En ek het intussen daar boek al gelees, dit is een fantastische boek, die Engelse naam is Adrift on an Open Veld van Denise Rides. Maar daar het bijvoorbeeld my gevoel soos iets wat ons moontlik sou meer begin explore is daai sound vir die man. Ja, en is daai folkloric. En ons baie folkie Afrikaanse kultuur. Dis baie folkie. Ja. Dis is as Bob Dylan sing oor Emmett Till, of jy weet een of wat is daai een oor die bokser wat hy nou weer sing. Jy weet, dit is like ware geskiedenis, maar deur 'n mitologiese lens en so. Ek het nogals baie daarvan gehou ook. Ja, Willem, wat is jou gunsteling? Ja, as jy ons nou maybe kan indulge a bietjie, sodat ons dit bietjie kan gooi. Dus jy nou die ou was van die twee onbekende ons op jou podcast gehoor. Ja. Soos ek sê, jy wandel maar so deur die discography, maar die een wat nou al so deur die jare nou by my geblei is dit wat oorblei. En ek weet jy of jy, soos dis a unieke song en ek weet jy hoe baie hulle om live ooit opgetree het. Ja, nie so baie. Ek kan nog als dink, dis nie eindelijk een song wat homself verleen tot die type performance, maar ek weet nie soos waar die story achter is, want, of het even maybe so diep is as wat jy in jou kop wonder, maar dit is nog als het banger. Ek dink dis ons diepste, want dit was... Sure, hy is die... Ek dink dis daarop ook van, ek sê swaalkie op die telefoon paal, en die winter het my ingeval. Dit is hoekom die album eindelijk die draai gevat het, was dit is ons vriend Willie de Tooi wat dood is in die motor ongeluk. En hy was saam met Bertie in die koshuis, hy was voor dit saam met Beitel op school, hulle was tight en hy was ook met een van ons het by al die gigs was saam met ons en lieve mens. Ja, en toe dis weird dat die liekie begin ook op een plek en eindig op die hele arm. Ja, dit is like, en as ek vreemde drumvols, en ek dink dit is een van Bas onze beste solos ook. Dis musical, ek dink dit is die ding wat my so aangryp van die kies, dit is baie, dit is out there, en dit is so complex, dit is baie, en dit takes your place, jy voel het ook, as jy daar luister. Dit laat my baie rink, as ek weet of jy War on Drugs luister. Ek love War on Drugs. Baie is soos diepe vibes. Baie soos dit en om tos, ek weet nie, misschien is dit nie anders, ons my ook baie goed Pink Floyd element in die liedjie. Ja, as een bietjie, ja, raas vooral as dit begin screech en hy. Is die gitaar, ek praat nie specifiek van die gitaar, maar baie woord aan ek kan nog ons voel die
toe hulle begin, ek dink dit was Bertie se liedjie wat Bytel toe, ook omdat hulle albei vir Willie goed geken het, het dit so mooi, baie mooi gedovetail daai. Maar dis een van die, ons het gaan bly in 'n klein hut in nie rivier sonder eind nie, daar buite Swellendam, op so 'n riviertjie, en ons het basies vir 'n week en nog, en ons het amper die hele album daar klaar geskryf. En toe daai liedjie kom, toe sê ek soos, wow, ons vraag wat diep hier so. Ja. En van hier was ek soos, want toe toe sê nou maar, en jy kom nou net uit miskryd. Ja, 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 en dit is nou laaste weg om skaal. Pas van Brano en Bokkie af. Ja, ja, ja. Letterlik, letterlik. Ja, ja. Maar dit is my lieflik dat ons kon deal met iets so acute soos loss, like die dood en goeders. Maar ja, ons het hom nie so baie live gespeel, hoewel ek dit altyd gelief het, wanneer ons het gespeel het. Ons het hom teruggebring heel aan die einde, het ons hom 'n paar keer weer gespeel, want ek dink dit was ook so 'n hartsaak vir die manne, ja. Wat is oorblijf? Veel? Sure, ek kan obviously nie stelle song sê nie, also right up there. Yes, ek weet nie, ek gaan ook deur verskillende fases van as ek so muziek luister, maar ek moet sê, ek het nog ons een massive admiration vir Egter Vegter. O, rarig, dis yes, ek weet nie, ek kom nie, maar lyrically, maar die drummer is lekker vinnig en is groter als vriendeker ook, is nog als bekend. Yeah. Wow, ek weet nie, hoe kom nie, maar as iets aan het, dit is van lyrically. Ek laat die vinnige drom en het gaan hem gears ook oor, soos die bouw op te en is die laaste brug. So, nog een buitel bangertje daar. So, dis een baie, liekie baie norme hart, maar ja, ek wil nie eindelijk die statement maakje, want nou is het op record en iemand kan my houd oor het. Ja, en jy wil kan aanpas. Met wat oor een jaar is ek anders voor. Jy moet mense met jou gaan sê, maar jy daar een keer gesê, die zing kort so lang. As ek soos een dag sê, maar die ene wat hier in die hof is. Ja, ja, ja. En hulle is soos teenbewys, hy het al een keer gesê. Hy het gesê. Dis vreemd, ek het daai liedjie, toe ons die demo gerekord het, het ek dit van my vriende gespeel. En ek en daai mense het so al gekyk van, wat is weer hier nou? Yes, maar daai is soos krap my van die lied, daai van net alles. Ja. Ek dink dis is so mooi concept, of die liedjie se dis so, dis eintlik vir my, dis soos 'n, ek wil nie sê een protesliekie nie, maar dis ja, soos jylle probeer, ek krij die gevoel met as ek luister, jylle wil mense so skit en sê. Ja, ja, ja. Maar dis my soos een certified, die het net music is, soos dit een lekker vibe toor het, soos, ek denk, as jy na die lirieke luister, is dit nogals, is dit iets anders, maar jou deers die individue gaan nie altyd eerst daar, luister net na die vibe, so lekker rap jou uit riff aan het, soos dit ek gaan so, een keer een jaar, dan sal ek, sê nou maar, een album weer deurluister, net om vir herinnering sê. En toe ek, mooie besoeling, ek denk 2 jaar terug weer geluister, toe besef ek, die album het nogal so apocalypse vibe in die gang daar. Het voel so'n bykie Egter Vegter, moeilikheid, selfs een klein bykie dag in die wing, het ook so'n bykie van, jy is al so'n pad. En ek kan dood, het was, miskien die tyd was het so of the end is nigh gevoel in die lig. Vir julle as een band of? Nee, meer in die wereld. Ek dink het in ons ingesypel van buiten af miskien, maar dit is ook altyd vir my vreemd die jeugste positie van as jy, soos jy nou sê, dit is miskien upbeat die muziek, maar dan is die lirieke nog als donker of andersom soms. Ja. Yes. Muziek is donker en dan is die lirieke weer licht, is vreemd hoe dit werk, maar dit werk baie keer daar. Soos jy sê, as jy so af in die uncanny valley soms is, is dit interessant. Jy soos, where is this guy? Props op die woord, juiste positie, ek denk, die Afrikaanse podcast floreer, as ons sikke taal gegeven. Ek vermoed is een anglicist wat dit is een huge huge wat soms is dit met teenstel, nee, ek weet nie, dit is probably iets is dit, ja. Kijk, ek het alle minder begin glo in anglicismes, want dit is alles Latijnse wortel, ons kom als uit Latijn uit. Maar dit is Engels, ja, Anglis. Ja, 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 ons is allemaal eindelijk Latinismus. Toen is ek reid, toen om te coin. Ek wil, het jy het al voor in gebruik? Nee, amtelijk copyright, Latinisme, is my name. Deel van Deprikase. So, intellectual property. Ja, die Engels eer wat in die eindelijk vloek, weet jy wel, is dichotomy, dit is ook soos die teenstelling. Yes, ja, is recht, dit is meer een teenstelling. Nou dat ons van die weer taalpunt afgeweer vir ons nou was, wat ons ook, en dit is vir my persoonlik, en ek
ek seker julle het op baie moois gekoppel en is nou al 'n meer somber gesprek, maar toe die band half tot die einde gekom het en toe alles nou sy gang gegaan het, ek dink onmiddellik net aan die opening song van Retrospeculatie. Jy kan dit nie eintlik mis nie, as jy actually gaan luister vir dit, dan dit is amper half soos alles word al net so gesê, en ek kan tot vandag toe, is wat julle net geluister, die song is upbeat, maar ek raak elke keer emosioneel as ek het luister, want ek ook eindelijk, want ek sien die boodskap so duidelijk. Smeer is gelukkig met 'n baksteen vloer, al hoi. Ja, dit is, ja, die klein half shout-outs tot dit, ek dink my vraag is nie so groot musikaal gerig, nee, dis daai is dan great, maar is meer gerig in die sin van, hoe was het, om al tot die beseffing te kom, dat, hierdie was nou great, maar dit moet nou of, dit is nou op sy laaste. Kan nou adulting begin nou. Ja, exactly. Ons kan nie meer honderd klip baie toe rijden, al die december. dit was vreemd genoeg, dink ek, precies op die regte tyd, en ek sal soos krediet gee vir Bertie, ek dink die ons allemaal sy levens het ons getrek in die richting, maar ek dink hy was die eerlikste oor, as hy nie nou na die plaas toe gaan nie, weet hy nie wat daarvan gaan word nie, hy moet dit ek al gegeen. Het hy klaar het soos uitgestel een bykie om aan muziek te maak, om goed of wat? Om aan te muziek maak? Ja, soos om aan die band, het hy daar wat hy moet plaas gaan uitgestel, of is het vir studies? Of? Ja, nee, ek dink, exactly, hy was eindelijk op geleende tyd daar, laaste paar jaar klaar, so hy moet so die besluit maak, en ek dink dit valt toe mooi vir ons allemaal wel buitelik gevoel, dat hy moet nou, wel, hy het ook net geweet, ek moet, hy het klaar rechtig geswaad, uiteindelik aan die einde van die geleende tyd gekom. Ek het toe nou al klaar begin so'n bietjie dabble in kortfilms en goeders, so hy was ook nogal as ywerig om dit te doen. En Sonny, ek dink, was ook recht vir sy blue, so dit was vreemd genoeg op die rechte tyd, maar dit was moerhards, ja. Wat wel lekker was, was ons laaste shows, want ek wil het weer een prentjie skets, nou, ok, so, dit was die MK jare, dis hier die hoë watermerk vir ons allemaal, net, ek meen, dis nou, ek sê nou hoog, dis nie, enige backtrack sanger het baie meer op mense al in die leven voor gesing en goeders, maar vir ons is het, like, kyk wat ons recht gekry het, like, in een klein alternatieve babbel, ons klomp bands, maar, daar kak MK aan die pomp, van, ok, dit is voorbij, nou, met hulle gaan soos 3/4 van die band met wie ons oorals gespeel is gone. Yeah. En sy soos, ok, cool. En begin ander bands ook so af uit die bus uitval, want net, daar is nie meer helemaal die platform nie. En ons is soos nie, maar ons het nog so'n bietjie given, ons is nog een bietjie gooi. Nou, hou het aan. So, ons het nog, ek dink, 2 jaar na MK finaal dood is, nog aangehou jam. Maar skielik, as jy in die dorp kom, is daar nie opening bands nie. Is DJs. Dubstep. Dubstep. Imagine jy. Dit was die dubstep. Dit was moeilik. Dit was baie seer. En toe, dit skielik seer geraak. Die gevoel van, ok, so ek dink, dit was lekker, toe ons aankondig is die einde. So ek het soms begin voel, nobody gives, niemand gee my om nie. So ek kan maar net so wel het oppak en, maar toe ons nou aankondig is die einde, toe skielik vir die laaste paar shows, toe is dit nou moer lekker. Toe is al bykie traction. Ja, en is die Baanjaar, en is die Atterbury en Pretoria, en klomp amazing die lekker shows, waar ons ook van die ouwe likkie skielik, ons in Niemandsland skielik in een band tune omskep, waar ons hierdie shuffle gedoen het, wat vir my gevoel het, ah, imagine ons gaan hierdie verder gevat het, daai type goed het skielik begin gebeur, waar gegaan het, oh, moet ons nou oppak, kan ons nou aan een jam, ja, dit is lekker. En om eerlijk te wees, ek mis het nog altyd. Die live speel was vir my die lekkerste ding ooit. En om in die studio te wees, soos, ja, dit is ewe lekker. So, dit was hartseer, maar ek het ook, ek was, daai tyd was ek opgewonde oor, om nou sê nou maar bykie in die filmbedrijf om te duik en het geweet Bertie moet gaan boer en al die mannen moet doen wat hulle moet doen. Ja. En ons vrienden was nou al allemaal amper weggaan. So, ons het so die bands het nie bestaan, ons begin het nie, hy het gekom en gegaan, en ons was nog steeds daar, so ek sies, ons moet sêpe ook maar weet, wanneer die partij het verlaat. En die laaste show, emotioneer, kon jy dan soos ordentlik muziek maak, of was het een absoluut sopfest, of het jy eerst na die tijd eindelijk? Ja, ek, die laaste show was in die Baanjaar in Franschhoek, en dit was, ons het toe die avontuur bus drivers gekry, om mense aan te rijd, mense kan keir.
En ons het vir oulaas, ons het elke jaar een wijn uitgebring, samen met die albums. So ons het vir oulaas een lekker wijn uitgebring. Dit was insane, want wat ons doen toe bykie die last waltz ding, waar ons kry ons vriend bands om ons te kom aansluit. Hulle reunions te doen en so. Ja, ja, en hulle kom speel, die Orange Stiletto is het, sê nou maar picnic op die maand saam kom doen, die ouens van die Haarlande liekie, hulle Roy van Voet en de Danse die liekie saam ons kom doen, maar een van ons liekies. Yeah. En dit was amazing. En ons allemaal ouders was daar, dit was een van die haar type, die einde, einde. Ek het actually die weergave van picnic, is, ek dink is een beetje vals, het ek iwers op een recording, waar mens kan so'n beetje die emoties hoor, en is, ek dink ons is op die ouwe so 30 mens op die verhoog, allemaal met so'n skouspel vir zinkblad, ja, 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 precies, picnic, skouspel, zinkspel, ja, ja, so ach nee, dit was, dit is moeilijk maar ding van om te weet wanneer om nou maar die ding op te pak. Mm. Jy wil nie jou eie ding holerig rij nie. Yes. Dit is ook al ding. Ja, jylle het dit goed gedoen in die sin van, daar is nie soos, baie keer praat jy van die drop-off, soos vir muzikante of vir filmsterre of wat ook al jy het, of sportmanne, soos die ding is, jylle het primaas nog ons geëindig op die, soos, jylle die piek gehad en jylle kon nooit sê, soos, ons het eindelijk waar een album te veel uitgebruik. Geëindig op een plek waar jy nog kan sê, of al fans nog kan sê, shit, ons het gevoel dat ons nog, dit was mooi in de lakke. Ek hoop, ja, ek hoop, dis waar. En dis half kan ek ding, as jy, daar is min goed wat op die rechte tyd, ja. Nee, dis nie nooit die rechte tyd, maar daai gevoel kan los by jou fans. Ek dink, daai laaste album, kon ek die stress voel van ons allemaal sy levens wat bezig is om te trek. So ons het ook self die besluit gemaakt, gaan ons actually nog een album maak, want toe, nou bestaan cinema The Nice Rides klaar, en as, ons allemaal het gevoel, dit moet uit, en skiet die richting was toe al klaar ding, en wat is buitelse annie in die grot, en dan sê soos, dit is nog ons uit in lopend kerels, hier is nou, ons is nou weer eens hier op liewe terrein, en dit klink nie soos wat aangaan nie, so, daar is geen guarantee het gaan verkoop, of ons is soos ons wat vir ons self doen. So, ek dink die album sy ligpunte is baie lig, van sy liedjes is nie noodwendig so sterk nie, maar ek dink die ligpunte, soos enige album, ek luister nou onlangs Dire Straits nuwe album weer, dan gaan jy ook soos, die album het maar sy op en af, anders dis die dynamika van die album. So jy moet dan maar toelaat, dit is wie jy is op die oomblik. Dit is een snapshot. Ja, maar ach ja, ek dink dat mense, soos ons gesê, dat daar so baie wat jy even uit die laaste album kan uitvat, so dit is definitief een pluimkie in jylle hoed om te kan sê, dat soos, joh, jylle kon probably nog gedoen het, maar dit was impressief genoeg om te kon eindig op die noot. Weet jy wat was lekker, sorry, is, dit was 2013 die laaste concert, en dit is toen nou 10 jaar, toen 2015, nou is ons allemaal klaar in ons nieuwe leef, ek love die klank van dat brandewijn, wat denk soos sizzle, dit klink soos een wimpy sizzle, het net een patty op die grill gevang. Ja, hulle het iets gesê wat ek wil huis. Ja, 2015, nou is ons allemaal klaar, ek is bezig met, ek dink dit was my tweede kort film, maar Sony, die Violent Freepies is in die gang, Beitel, dink ek is, of terug van Londen, wat ek wil, toe hou ons een reunion gegen Beam, ja, ek dink ons het vir 5 uur gespeeld. Dit is toe ons eerste jaar was, actually. Rarig, 2015? Yep. Dit is het gemis. Wel ja, shocking. Ek weet nou. Jy was ook die ene. Nee, maar dit is die ene wat ons probably gaan uitsnijf in die podcast over, en dit is shocking. Ons grootste regret was in ons leven. Wat weet jy wat aan die gang was, ons in maart, jy was, ook in die posters. Ja. Maar ons het, ek wil dat, want ons het gegaan, ouwens, niemand weet wie vir ons is nie. En toe was by iemand op die dak vol. Toe is ons soos, het is probleem wat jylle nou so vind, as jylle was het klaar gesê, dis die Daisy Jones, Bremia is te klein. Kijk, daar glas help, raar geef die akoestiek daar achter, die glas muur. Nee, dat is cool en alles, maar jylle is een proper band, proper muziek, Bremia is oulik, maar soos, jy gaan nie vol, soos, jy gaan die experience kan krijg. Kijk Stadium. Ja, Kijk dan Stadium. Open for Kings. Ok, wel, ek denk ons het nou nog als een baie lekker zinplaat carries gekry, ek denk soos ek bespreek het, ons kan waarschijnlijk nog praat vir hoe lang ook al nie, en in die toekomst, wie weet, tal. Nee, nee, weet, ek is zeker die ander ouwe sal als weer spreek, wat ek al gesê, dit is my weergave. Ja, soos, dit is, ons gaan nou die
full-on experience krijg as die rest van die mannen ook krijg. En dan hopelijk krijg as jou na die Daisy Jones show. Dan, ja, dan is jou terug. Soos een type van een post. Ja, ja. En naast boot dat boots en al. Yes, 100%. Sprek, ja. Met de post game. Ja. Dit is eigenlijk een great deal om jou al vier te krijg, sal aans pretty special wees. So. Maar dan kort, dan kort ons een studio. So. Dit is eigenlijk die droom. Ja, so jylle moet ons tijd gee. Ek sal dit love. Ek gaan net waarskynlik Bertie gaan wil braai. Ja, jy het soos jy gesien het, dit is nou ongelukkig net gas hier, maar ja. Ek seker as ons dit doen, sal dit by 'n plek wees wat ons kan van sy vleis kan braai. Ek seker hy sal die vleis kan braai. Ja. Ek dink jy as ons gaan braai, gaan ons ooit die podcast deel doen nie, so, maar dit is ook fyn. Ek dink dit gaan meer oor. Sê die mikrofoon by die story. Ons kry vir daai avontuurkameraatjies daai. Ja. Dis wat jy nodig het. Om het dan net weer uit te bring tot die actual podcast waar mense nou tans bezig is, om nou nie te ver in die toekomst in te gaan nie. Jy het vroeger genoem dat hier in die laaste deel van retrospeculatie en soan het jy al klaar toe begin bietjie rondspeel in jou volgende ventures en kan het jy gaan doen. Iets wat ek nog eens gedink het is jy het eerder die zinkplanning genoem, jy het geswaad en soan, maar om nou full on te pivot in acting in, wat jy toe soos allemaal nou, soos wat die meeste mense in actie sal weet, nog als een groot succes vir jouself gemaakt het, hoe was daai kopskuif gewees? Hoe was dit gewees om in dit is een totaal ander veld en is helemaal anders as waar jy gewoond was en sonder ek sal onzeker 100% jy kan ook nie uitdruk oor type opleiding in die veld wat jy gehad het, of ek bedoel, of jy solid off the cuff gegaan het, soos, vertel ons bietjie daarvan. So dit was eindelijk, ek het eerst begin ek toe derde geraak het, ek het begin as skryver, en toe regisseur, en toe met reekse begin, en goeders soos dit, en toe eerst met, ek het so video gemaakt, wat op YouTube beland het, Boer soek 'n ou, en toe, die ouwens van Hotel dit gesien en toe hulle vir my genooi om te kom auditie vir Hotel. So dis eers eindelijk hoe die acting ding begin het, maar die die gogge uitgebuit in 2007 het ek so 'n documentary gemaakt, Johnny and the Myers, wat ek dink ek het julle in die breek vertel dat ek het die spons gebruik, ek het ons liedjie, die spons gesing by die auditie, toe kry ek die rol. Toe speel ek 'n jong musikant wat sy band akelig is en het nie maak nie. Dus ek het veel moeilik om te relate. Ja, ek het dit ook van jy was in my pit stop in. Ja. Ek ken net sukses. Ek ken net altere sukses. Mens is jy versatile. Dis die struggling musikant. Ja, jy kon te bewys dat jy kan regtig waar jouself in 'n rol inleef. Ja. En dit was in 2007 al, terwyl ek die universiteit geswaad het ek dit gedoen. So toe die gogga bietjie gebyt waar ek het, soos ek sê, ek het eintlik maar myself gespeel, maar ek kon toe gaan, ek geniet nogals eintlik voor die kamera. Maar toe is ek eerst vir jare achter die camera en toe met Hotel het het eerst begin skuif en toe Hotel het so al vir bykie van een rol die bal het toe net aan een rol want toe baie vinnig gebeur Canary en Wonderlis en nog Hotel en toe Fynskrif, so ek kon het so al nie voorblij nie, maar ek het dit was nie helemaal beplan nie, maar ek het gaan, ek is mal hier, ek gedeed het geweldig baie, ook dit was na lang, skryf is baie alleen. So met die band skryf jy saam, of jy skryf bietjie alleen, maar dan skryf jy saam, jy jam saam, jy tour saam, skryf is moer alleen, en dan, as jy regie doen, wat my droomwerk is, en wat ek elke jaar een klein bietjie kan doen, dan kry jy span met mekaar, maar dit is so amper soos die avontuur, dit is moerse baie mense, en dit is high stakes, en elke oomblik tel, en jy is die hele tyd teen die klok, en dit is hoë stress, so, ek love dit, maar jy kry dit, een keer die jaar, as jy gelukkig is, ek probeer net die goed sy regie doen wat ek self skryf. So dan moet jy nou die hele sneeuwbal rol tot by een punt waar iemand vir jou miljoene rande geef om iets actually te doen. So dit is een lang proces, so dit gebeur nie soms so, dit is net een gig nie. So wat toe met acting gebeur, is acting is toe skielik, dit voel bietjie soos om te jam, want jy is voor, jy weet, jy is in die oomblik, jy moet gaan met die impulse, en omdat ons ook een band was wat lief was vir improviseer, en dikwels ons goed uitgereik het en net, jy weet, van script afgegaan het, is dit vir my lekker met acting, dit is weer spontane ruimte. So ja, dit was, dit bietjie per ongeluk gebeur die acting ding, maar ek is mal oor en ek het nou net my eerste play gedoen en dit was 'n absolute breinbrekende ervaring
want dis het weer 'n hele ander proses en om, jy weet, om, ons het nou vir 2 weke by die arm smol hierdie pleeg doen, dikwels 2 keer 'n dag en dis weer eens baie soos met musiek is, jy raak beter, soms slegter, want jy soos, ek wil iets probeer, soos somtijds sou ek met die band, dan gaan die, dan kom ons doen al die goede reggae, en dan is het soos, yes, dit het glatte gewerk, en dit was nou die selfde met die play, soos, ek gaan hierdie line so doen, en dan denk jy, hierdie gaan, en dan val het helemaal verkeerd, dan weet jy, dit was nou nie echt nie, maar met acting en met jamming, beide het super erg te doen met, is het echt of nie, dus ook, ek was nog nooit een fan van mense wat net soos shred op gitaar, soos dikwels is een studio muzikant, een session muzikant wat jy inhier is een miljoen keer beter dan selfs Jimi Hendrix, maar hulle skryf hier achter die, of ja, hulle, of hulle dis ek wil nie sê robotisch nie, dis is die personality door, dis is die personality nie, exactly, waar ek sal eerder, dis is maak van my gunsteling sangers kan nie eindelijk goed sing nie, Bob Dylan, Mark Knopfler, Billy Corgan, ek ben Kirke Bein kon skree, hy het eigenlijk een mooie stem gehad. Ek denk Mark Knopfler kan mooi sing. Ja, nee, ek ook, maar as jy nou om vergelijk met Freddie Mercury, ja, hy mompel so af. Ja. Hy is een van my gunsteling muzikante van alle tyd, want hy speel met sy vingers, hy speel met die piek nie. Ja. Ek, Mark Knopfler is een genius, hy is een ongelooflike muzikant. Maar so, maar is echt wat hulle doen, so dis al die strewe na echtheid, en ek denk, ek weet nie van julle nie, maar met in my lewe was het, ek is bietjie van 'n people pleaser altyd gewees, so ek was dikwels so mens 'n bietjie van 'n masker opsit, jy weet, wat jy nou nie noodwendig, jy is echt in wat jy, sê maar, jou artistiek output, maar in sociale, jy probeer mense gelukkig hou, en jy sal nie altyd, so dit was ook vir my 'n journey om te besef, maar jou kunst en jou persoonlijke lewe is eindig als die selwe ding, en as jy altyd na echtheid strewe en eerlijkheid strewe, is dit baie beter roep, baie beter gamble om te vat, en dit, en daarmee het bijvoorbeeld die acting en die film het deel van my leven baie gehelp, eers om super fake te wees as acteur, want jy moet een hele ander mens wees, maar dan om terug in jouself om te kom en te gaan, dit is ook een vreemde ding, met een band het jy altyd 3 of 4 mense wat jou speels is, en wat jy soort van, jy weet, hulle hou jou accountable vir wees, en as jy skielik alleen is, en jy is die reisende acteur alleen, jy verloos een bietjie jou kop, jy sê, wie is ek as ek weg is, wie is ek as ek terugkom, wie is ek wanneer ek nie die karakter is, die daai type goed het, skielik alles baie, so daar is een bietjie van een krisis, sal ek sê, daar al met, ek word net gevraagd of jy existentiële krisis beleef, 100%, ja, 100%, ook omdat ek so laat begin, en ek denk, van my vrienden en collega's, hulle het dit opleiding ontvang daarvoor, ek het dan ingedonder, en toe jy wees, en is het soos, okay, ek sê nou, dan moet ek dit doen, en dit is vreemd. Hoe was het gewees om, jy het, obviously in zingplot het jy al vir die, jy het in een klein sfeer het jy al fame gehad, as ek dis wil, ek bedoel, jy, dit was ander tyd gewees, as die kantrede van vergelijk met vandag, en sociale media, en al sy dinge, ja, hoe was het gewees om ewe skielik van daar te beweeg, na, dit was iets, maar toe is jy ewe skielik van, soos, jy is nou een household name, soos as mense jou naam gaan noem, mense gaan weet wie jy is, en hulle ken jou gezicht, dat is ook jy. Ja, jy is op TV die hele tyd. Ja, die TV ding is anders, ek het dit onderskat, want ek het gedink, wie kyk nog TV, omdat ek nie eindelijk ek het ook gedink, meeste mense stream, maar Afrikaners hou nogal van TV en kyk en so. Dit was vreemd, ek moet sê, dit was als deel van die, so klein bykie van die krisis ding, in termen van, so dit was bijvoorbeeld my altyd lekker, as sê nou maar, ek in die hotel crew is uit, ons is bykie van die gang, dan sal iemand, dan sal super baie mense kom, en skalk toe, maar dan sal wel 1 mens uit die kraal kom, om met buiten kom praat door sy plan, as ek soos, oh nice, yeah, so you like it actually, you're one of the real ones, jy kom van die oude, ja, so dit was altyd lekker dan, om te gaan, met mense wat sê, maar, ons het nou voor die tyd gepraat, hoe julle gesê het, julle werk, julle voel som, ek ben julle, wat julle doen, voel nie noodwendig as julle connect met ander mense, so baie, wat ek al nie. Dit was vir my soms lekker om te gaan, iemand connect met iets wat ek
langer gedoen het en iets helemaal anders wat ek nou doen, maar ek connect daai twee goeders aan my en dit connect aan hulle. Dit is dit maak 'n tipe siklus wat ek nogals van hou en dit gee jou die idee dat jou lewe kan 'n tipe liggaam van werk wees. Ek weet, ja, het 'n portefeulje van goed wat jy kan doen deur jou. Ja, dis nie 'n CV nie, dis like 'n dis 'n sneeubal wat jy gerol het tot jy dis 'n mis bal wat jy gekry het. Full circle. To be as cheesy as possible. Ek besef al hoe meer, Bertie was way voor my. Ek kom nou eers hier, ek is 38. Ah, nou vang ek wat Bertie bedoel het met die mis. Welkom weer. Bertie, ek sê maar, ek het jou onderskat ooit het. Ek het vir mis kry as a drunken buffoonery, maar dis eindelijk a deep philosophische. En hy praat met my, gaan hy probeer sê, het was drunk. Dit weet ek, dat is eindelijk was rooi wijn. Ek gaan een voice net kry morgen. Ja, ja. ons lag altyd so, as die obvieste parallel om te trek is altyd as jy op school was en jy is in jou Afrikaans of Engelse klasse en jy ontleed nou hierdie gedig of hierdie story. Is soos, meanwhile, jy staan gaan al die mense goed uit hoor, van baie af. En is die skrywers probleem is, ja, nee, ek dit het geruim. Dit is net soos, ja, dit het geruim. Ek was baie hoog. Ja, as het van die Afrikaans gaan, sal ek op probably dit of drank. Ja, exactly. Maar, ja, ek dink wat ek probeer, is jy het al, soos jy sê, skryf, energie, act, toneelspel, of wat jy nou wel gepraat het, baie verskillende mediums, en saam met het ook nou jou muziek achtergrond, wat muziek nou uitgesluit, watse van die mediums geniet jy die meeste? Is het moontlik om te sê, of is het of jy is iemand wat dit moet divers hou om jouself te stimuleer op verskillende gebiede? Jy kan nie die hele tijd skryf, jy wil nie die hele tijd act nie, jy wil nie... Ek wens, ek en Carla praat baie daarover, sy is dieselfde as ek sy skryf en act baie goed en regie en sy is een baie goeie sanger. Jy weet, Stelling was koor en sy het al vir klankbane gesing van movies en goeders. So sy en ons benei soms mense wat een ding vind en hulle is onmenslik goed aan. Dit lyk eenvoudiger. Die Jack of all trades versus Master of None of Master of Some. Maar sy, soos, dit lyk vir my soms lekkerder om net goed te wees in een ding en te weet, allemaal ken jou en kom na jou toe vir daai een ding. Maar ek besef nie, dit is die wat ek is, ek, my aandag afleibaarheid en my, ek word verveeld, alle goeders speel een rol. So as ek allemaal van hulle in een jaar kan doen, is ek op my gelukkigste. So, jam het ek bykie die achter sitplek gekry die afgelopen paar jaar, en aan die oomblikke in die jaar wat dit gebeur, is ek super gelukkig. So as ek dit ook nog kan deelmaak van die komponent, it's a happy chat. Ja, soos in 2015 het ek my eerste reeks direct, wat ek ook geskryf het. So ek weet, in een jaar was het so, die skryf daarvan, die vervulling dan daarvan, die redigering daarvan, en toe ek en ander muzikant Frankie, François de Klerk, die klankbaan ook saam gedoen. Waar ek net weer bykie kon gitaar speel, en drommiekies op die keyboard gespeel, en toes ek soos, dit is nou die droom, ons gaan my eie klankbane bou. Nou ek het deze taal doen Leroy van Foot en Hans my klankbane, ek is nie goed genoeg met nie alle goeders nie, maar dit is al bijvoorbeeld lekker te wees, maar ek sal klankbane pak as ek eerder net weer live kan jam. So nou probeer ek vir Carla, omdat sy so goed sing, is ek soos, ons kry band aan mekaar, ons het so briefly, sy en Laude was saam in die movie, en ek en hy was saam in die reeks, en toe begin ons al saam keir, en met ons ander vriend Dean Bali, wat een amazing sanger is, toe sy soos, kan jy soos van acteursband begin nie? Nou ook het nie. Carla en Ladu, hulle ook, ek sal dromme speel, Dean kan, en ja, so, dat is allerhande drome, maar jammer of a jamboard, dit is my, muziek is heilig. Wat is daar, 2015 is die eerste keer dat beerd wag? Ja. Ok. Ja. Jy kon seker, jy was hooplis die ontwaal voor seker. Ek weet nie nog van, ek het al clips gesien, maar ek het nou nog nie tot my spuit religiously gevolg en kon sien nie. Ja, dis, die kijk nie, mense was nie mal oor die verre dik
buurtwagte uitbeeld as mense wat net rond sit en drink en joints rook in die suburbs nie, maar ek het gelaaf. Jy is voor jou tyd gewees. Nee, ek was eigenlijk net in my tyd, want, ja. Dit, want ek het actually my navorsing gedoen en dit is wat die buurtwagte gedoen het. En mense het gaan, nee, hulle hou ons veilig. En ek sê, ja, maar terwijl hulle hulle veilig. Met hulle you can do both. You can actually have both and do both. Ja. En ek dink, daar was ook, ek dink is dat famous scene op Canary. Jy weet, hoe diep het jy gedaai van jy weet, nee, ek het dit ek is baie mense wat ek ken is lief Afrikaans, ek is self lief Afrikaans en ek soos jy weet, daar is limited movies en limited, daar is baie man limited goeie movies ook dit is die ja, wat ek eindelijk wil weet oor daai, ja dit is my hartseer wat ek eindelijk wil weet is oor dit is en specifiek daai scene die mental prep wat het geverg het. Want ek neem aan dat het mental prep geverg en ek moet jou vraag, daar is twee scenes, daar is een waar ek, soos een matroos vloek en die man uit mekaar uit verskree en dan is een waar kaal is. Ja, ek wat meer van die kaal is, ja. Ja, die mental prep, want ja. Ek in my werk kan nie imagine, niemand kyk vir my terwyl ek my werk doen, ja, ek ja. Wil ook nie die mense vir my kyk terwyl ek my werk doen en ek skaal nie. Ek dink, daar is min mense in die wereld wat verwacht vir een actuaris om die publiek sy werk kaal te doen. Ek weet nie of dit soos een weird abstracte woordfeest show kan wees daal. Dit is een actuaris op Excel kaal, ja. Dit sit een tik. Geen audio is dit te doen. Dit is definitief meer een dark web. Ja, dit is een avant-garde play, maar ek skop vir yes, ek, as jy dit skryf, sal ek het speel. Ek kan baam beskryf hier, maar ons kan ook in die hardheid bykie gesels. Maar iemand moet die Excel skryf. Die actuaris. Maar ek wil dit eindelijk, ek wil nie eindelijk rarige vraag over gevraag. Ja, ek wil nie al gedink, toe wil ek net soos mental prep vir dit, want dit was ook seker redelijk jonk in jou acting. Ja, nee, dit was my tweede ding wat ek gedoen het. Dit was net na hotel. Kijk, jy zoek jou kaal te verskyn, ja, classic. Ja, ek soos, ek gauw vir het flippen. Maar weet jy wat was eindelijk die exploit hulle, ja. Ja, ja. Het is net een stuk vlees. Ja. maar wat ek besef daarvan is, daar was ook, daar was een stadium waar het een bespreking was. Maar omdat ek in een kseenskosis was, op school en op universiteit, is ek soos, jy kan nie een stort toneel heen en mense in onderbroek heen. Like dis, ek was daar, mense is kop. Ja, dit gaan, ja. So ek het soort van toen nou die idee redelijk geondersteun, maar op die dag, mis paniek so, mis kry so bietjie paniek, want jy besef nou, jy gaan nou leven vir ewig, en jy moet nou dink aan jou acting en die feit die call is, maar dan, weirdly enough, as iemand goed genoeg is in regie en jou medeacteurs, dan vergeet jy soort van die call dan. Dit is ook nie, ek weet, dit is nie een seks toneel of iets, ek sta maar daar soos een stupid ou in die achtergrond. Een ding wat ek so kan sê, is ons wat nou een paar keer... Dit is niks so mooi soos te worry nie, dus nee, ek denk net soos, ja, dit met mental prep van is. Maar koshuislewe, prep is nogals met body positivity. Absoluut, vouwend. Ja, you are who you are. Ja, ek weet nie hoe dit by julle in die Helderberg gelyk het, maar ons... Ek was in Eendrag gewees, ons spot nogals gereel daar, ek weet nie of jy al ooit gesien het hoe hulle stort lyk, maar dit is letterlik, net soos, dit is een deur, al wat jy sien, soos, ons het altyd die gaskamers genoem, want dit lyk soos, ons het precies soos slagpale gelyk, ja. dit is een flappe, die kruis plastiek flappe, en jy loop net in, en dit is net soos een oop, ja. Soos kamer, met stort, en soos, jy kom maar aan en jy soos, dis weird, en dan soos 2 weke in is jy soos, al die boeie, soos, dis waar jy by mekaar kom. Ek kyk met die bierkie. Nee, sê, dis is op die stoep te sit, dis is met water. So ek bedoel, dis tenminste een ding wat jy kon invat. Maar precies, en ek dink op die manier, Afrikaners is een klein bykie lang overdue om naaktheid te normaliseer, want dit is eigenlijk super normaal. Ons is laatst jaar het ons in Berlijn gaan kuier, ek en Carla, en hulle het die ding daar, hulle noem die FKK, die vrye korpo-kultuur, wat beteken vrye lyf-kultuur. Nie kortbroeke nie. Misleidend, maar. Ja, amper. En so, by hulle damme en mere, is allemaal nie kaal. So jy, ou tannies, jong sienkies, allemaal, en toe soms is, ons is nou hier, ek verjaar, ek is, het is ook, nou is al swaai in die boom, en allemaal is kaal, ons wapper daar in die wind, ek sien, ja,
ek dink jy dis 'n bietjie die tuin van Eden. Ja, suppose. Probeer is nou net jammer ons die Afrikaner is een van die mees konservatiefste groepe van individue wat jy nou ooit met mekaar sal kry, so sterkte om daai agenda te druk hierso. Ja, ek dink jy gaan heeltemal val af voor. Ek sal jou dop hou met net soos met zinkplaat gaan ek altyd probeer en ek ons het nou voorgebrek en gesê ons sal die Daisy Jones gaan uitverkoop, maar nie eens ons sal daai agenda vir jou kan help. Ja, jy gaan met 'n keer sterkte met daai. Ek sal maar alleen my agenda push. Ja, op een meer ernstige noot weer. Ons het nou vroeger net genoem, waarin het genoem, die groot verskynheid goed wat jou of aanpak en waarmee jy bezig is. En ons het al baie nogals, en ons kan eintlik maar half hiermee afsluit, waargeneem dat in die Afrikaanse media bedrijf of in die kunste bedrijf, jy kry min 'n individu wat net een ding doen. Ja, jy moet al, jy kan nie, jy moet iets, jy moet soos een vriend, jy moet jou hande in soveel verskillende paaie sê, om of net kop of water te hou, as jy het nou so kan noem, dit is nogal so baie, dit is nie soos in Hollywood, waar jy speel in een movie in 4-5 jaar, en jy is sorted nie. Dit is een baie aardse situasie, wat die bedrijf is, ek denk, baie ongezond op die oomlik. Dit is, en al hier dit hoef eerst te meet, jy hoef het nie eens op al die ander vlakke te meet, en jy kyk net wat gebeur met ons bestes, ons Elise Kaywoods, ons Charlene Sirte Richards, wat Fila was, die mense gaan in absolute armoede dood, kan nie hulle medische bills betaal nie, dan is jy soos, in enige ander land is die mense op hulle handen gedra door die kultuur, maar nie hier nie, en dis moontlik dieselfde in die ander kultuur in ons land, ek weet, dis net die ongelukkige waarheid wat ek ook nie kan, hoekom ek ook nie verbaas is nie, is ons het nou vroeger gespot, voor ons begin opneem met die so oor ander lande praat oor cinema gender neutral badkamers, ons wil net badkamers hee vir ons mens, daar is ander kwesties in ons land wat belangriker is as noodwendige kunste, maar ek kom altyd terug na, maar die kunste is toch die uitdrukking van jou kultuurse siel, yes. So as dit nie iets sê nie, of as dit nie gezond is nie, wat sê die wees? En waarna mik jy, as jy nie op een of andere manier engage, ek denk altyd terug aan selfs die jode in hulle tyd van absolute onderdrukking, het onmenslik baie kultuur uit output gehad, en dan sê ek soos, maar dit sê iets van ons kultuur soms vir my, dat ons gaan vir die lowest hanging fruit, jy weet, ons gaan vir ons braai net, en ons keir net, en ons, dit is net lekker, en ons is net lekker, maar as jy soos, maar net by, jy sit achter 12 meter, vijf keer die meer, met, like, ding is nie lekker nie, maar ons het hier die ontsnappings idee, wat somtijds ongezond is, dit so, dit alles vloei vir my net samen, ek is nie verbaas dat het so gaan nie, ek is hartseer dat het so gaan, maar ek verstaan het ook, en ek denk ook, toe ek begin muziek maak het, op 17, was het nes die lente begin het na een lang winter, na, jy weet, demokrasie het gekom en Afrikaners was skielik nie meer die nummer 1 nie, en die streeksrade vir die akteurs het uit mekaar geval, was hy, en toe die Afrikaners gaan, ouwens, dit gaan sleg, kom ons begin feeste, skielik was die KKK net in 94-95 daar, skielik was Aardklop daar, skielik was MK daar, kyk net die, jy weet, dis in sikke tye, hopelik, kom maar, en ons het vroeger gepraat oor, die volgende brander voel ek is op pad. Ek weet nie of jy dat so voel nie, maar ons kan nie net Jevels en Van Kuipertel en Spoegwolf luister vir eeuwig nie. Love hulle, maar we need something new. En ek wacht al voor, ek super opgewonde oor. Ek sal love as ons met mekaar een reunion kan hou en kan open vir wie ook al volgende kom. Ja, wat sê jy, Zinkplaat is nie, is die volgende brander. Zinkplaat, mag toe. Jy het al die expiration date al so ver oorgaan, as jy terugkom, is dit soos, wie sê die nieuwe band? Is dit die nieuwe band? Ja. Ek sal die grys uit my baard uitdaai, en dan kan ons soos recht een nieuwe band lyk. Ons haare afskeer soos op school. Ja, exact. Niemand sal die verskil sien. En al die kliktricks weg in studio op die volgende avond. Ja, super raaf en taal. Ja, mense gaan denk, soos, die ene is baie refined van die eerste album. Ja. Hulle voel asof van die ene paardkie gedoen het. Weirdly enough, denk ek, ons sal nou meer klink soos Kerepoos en as ons nou saam gaan. Maar, joh, Ber, ek denk, dis, ons kan
hier gesels en hopelijk gaan ons weer die comments kyk. Ek dink ons wil vir jou net dankie sê dat jy gekom het. Dankie dat ons. Dit is so lekker met julle. Jammer, ons wil vir Fanny luister, ons jammer sê dat ons so uitgenooi het vanaand, maar hier is wel, elke bucket list item. Ja, en sien het ook dat as jy nie so baie van zinkplate geweet het nie, nou kon jy jouself educate. Het heel toe en gaan luister. En ook, hou net, kyk net op die TV. En alle ander goed ook as jy vir Beryl sien. Ja. So baie dankie vir jou tyd. En dankie vir alles. Ek, ja. Ja, ek dink ons het, ek echo natuurlijk alles wat Daniel gesê het. Ek, net om weer vinnig op uit te kom, jy het vroeger genoem dat jy is bezig om aan iets te werk wat jy half net wil daarbij te stel, soos wil altijd vir jou geleendheid geen net om bykie te plak waar mys kan. So, vertel bykie vir die luisteraars waarmee jy tans bezig is en waar leid om uit te sien. Wanneer kom hierdie podcast uit? Dit gaan wees oor 2 of 3 weke van nou af, ja. Ja. Is ons time frame bietjie limited? Ja, maar ek het dan ook niks om te plaas. Nee, maar as ons vroeg moet release. Nee, jylle moet release. Jylle miljoene fans gaan nie Bloemfontein toe kom om my in die play te sien. Maar so, by the way, net vinnig, of is dit nou gebruik of nie, waarmee is jy alles bezig? Oe. Nie net, ja, die ja, play wat ja, jy ons van vertel, waarmee is jy alles bezig op jou? Ja, nee, so, okay, so ek het nou die play, wat ons vat het in Vryfeest toe, dit is een ongelooflike play van Martinus Besson, waarin ek en Edwin van der Walters en André Roodman, Rolanda Marais is aan en een jong sientje, hy is 12 en hy act ongelooflik goed. Echt? Hy moes fonetisch Afrikaans leer om in die play te wees. Sure. Want hy is Engels. Soos vir dit Bloemfontein was en net by die arm smol en rand plaag, maar dit was ongelooflike leerervaring. En dan skryf ek aan een nieuwe film wat ek hopelijk in die einde van die jaar gaan doen. Jo. Dit is een rom-com binnen een hostage drama. So ek terdak in bykie die dinge. Okay, nice. Ja. Ons het lang was een goeie ene gehad, volgens my. Een ja. Goeie Afrikaanse een. Ek sê nie die grootste Afrikaanse ja. Film aanhang, he, maar... Ja. Kijk, is dit nie een rom-com. Nee, maar je koort deze taal gimmick. Rom-com met de toest. Je kan nie net... Ja, je kan nie straat op. Dit is vervelig. Ja. En intussen weer chat ek en die mannen maar op die WhatsApp, so wanneer ons weer kan jam. So dis een belangrijke hoog op my lijst daar. Wel, ja nee, ek dink ons allemaal wacht in spanning, so... Ek dink ek het nou besluit, ek sal jylle eerste laat weet. Ja, ek dink ons sal unofficial promoters, nee, daar is definitief iets om... Ja, weet jy, as jylle tour manager, promoter, slash marketer koort... slash art man. Ons al twee, maar ek is... Of iemand om net ons boekie te doen, dat ons kan geld maak. Shit, even dit, hè. Oh, hy vind het veel, moet jy doen. Ek sal het dan lijken, as willen geld maak. jy kan die band managers ons terugkom, en dan sal ek jou cast in die play, hoe die Carl Actuaris op sit in Excel spreadsheets doen. Happy met dit. Ek soek al een geleentheid om te pivot uit. Fris jylle wereld uit. Ek weet nie hoe jy vraag en voel oor jou. Ja, yes. Jy loop aan skuif. Kan dit be a tough sell, man. Ja, issue. Ja, Peer, baie dankie. Karel, dankie. Dit was great geweest aan die luisteraars. Ja, wees op die uitkyk vir toekomstige projekte en terwyl jy wag, gaan check die zinkplate cover vir jy. Dit is what a treat. Ja. En gaan versprei die goeie woord vir almal daar buite. En dan, as die tyd kom, dan wil ons die Daisy Jones reg hee. As sy. Vir die groot dag. Selfs al moet ons tafels indraad, en ons gaan sit. Selfs al moet ons tafels indraad, moet allemaal op die tafel staan. Ja. Dis een goeie, ja. Ek laat die energie meer, dat ons kost, die tafels indraad as een laaste zon. Ja, as een laaste zon, vir die oude buddies. Alright, maar joh, het was great gewees. Dank jy, heerlijk om so hulle uit te zen. Yes. Oor al die dinge. Ons mag wees so. We'll be right back.